Goedemiddag jullie allemaal. Wij welkom hier zo. Ik hoop dat dit jullie insiggewend zal wees wat ik vandaag voor jullie hier wil zeggen. Ik ga beginnen hier voor ons te lezen en iets te zeggen uit die Bijbel uit. Toen ik een jong sien was, ik heb nog altijd de liefde gehad voor mij, voor mijn mensen. En toen ik een jong sien was, was ik bij actief in politieke werk en ik heb voor verschillende behoudende partijen straatwerk gedaan toen ik nog op school was. Want ik heb gezien waar je dit gaan en hoe je dit probeert keer. En die hartseer was dat bij een van die vergaderings waar ik als kind bij gekomen het, het hulle gesê, ons gaan ook open met skrifgees en gebed, wat maar die gewoonte is van ons volk. Nou, dit is een ding wat die van Suidlanders baie mooi moet verstaan, is, eerstens, ons is nie hoogst heilig nie. Ek sondig elke dag. En elke aand moet ek die dagse sondes wat ek van weet bely. Maar ek probeer elke dag om nie. Maar ik slaag niet op. Maar ik open niet vandaag hier, omdat het de gewoonte is. Want dit is Suidlanders se fondatie. Dis waar ons succes ligt. Dis waar ons richting ligt. En ik zeg klaar succes, want teen al die weerstand, één verraad, één uitlokkings, één provocatie. Een swartsmeerderij en alles hier is ons vandaag die grootste van ons soort in die wereld. Tegen al die aanslag, waarvan 90% leens is, of 95, of 98. So wat ik vir jy gaan lees en wat ik gaan sê oor wat ik lees, is niet uit gewoonheid. Is niet uit gewoonheid. Dit is omdat dit wat in hierdie boek, in die skrif, in die Bijbel staan, so lewendig, so akkuraat en so waar is. En omdat het so akkuraat en so lewendig en so waar is, betekent dit, daar is een lewende God. En als daar een lewende God dan is, dan is dit wat ons nodig het, vir hierdie pad vooruit. Geloof my, en ons het een Godheid nodig. Want als ons kyk naar ons toestand, als ons kyk naar die land, als ons kyk naar die landse toestand, als ons kyk naar die getallen, als ons kyk naar ons minderheidsvermoe, dan het ons geen kans. Sien eenvoudig soos dit. Sien eenvoudig soos dit. Net so geen kans as wat ons by Broederivier gehad het nie. Net so geen kans as wat ons op die oosgrens gehad het nie. Net so geen kans as wat ons as Franse protestante gehad het nie. Net so geen kans as wat ons voorouers as settlers nie gehad het nie. Hulle het nooit 'n kans gehad nie. En hier sit hulle nageslagte vandaan. Vir een rede, solank hulle geopen het, nie uit gewoonte uit nie, maar uit 'n beginsel van die waarheid en jy dit werklik nodig, is hoekom hulle nageslag vandaag nog bestaan. Want daar was vele, vele, vele pogings om ons voorgeslagte van die aarde af te vee, fysies, en ons staan voor een van die afvee episodes weer. En as ons hier die selde resept gaan volg nie, en daar bring ek my by die stuk wat ek vanmiddag vir julle gaan lees, ek so gewoonlik het in die ander vergaderings, want wat hier belangrik is, is dat ons begin oop kaart te speel met mekaar, dat ons begin vir onszelf sê, as daar dan een God is, wat ons voor gaan bid, partykeer in honderde duisende, waarom is ons in die situasie, hoekom gaan dit net, al meer achteruit? Ergens moet ons soek, nou hier is baie, hier is een hele dikke Bijbel, waar jy oor ons kan gaan soek, en hy sal vir jouself sê, wat jy moet en nie moet nie, en raad gee, en advies gee, en liefde, want alle advies is vir jou eie bestwil. En vandag lees ek vir julle gedeelte uit Openbaring 2 uit.
Nou ek spesifiek begin ek by Openbaring 2 en dan sal ek na Hosea 2 toe gaan en vir julle daar ook 'n gedeelte lees. Goed, kom ek begin eers by Openbaring 2. Hoekom ek begin by Openbaring is, dis die laaste boek in die Bybel, né? Want as ek nou in die Ou Testament iets gelees het, dan die aanslag van ons tyd is, ons oor is Ou Testament is verby, né? So nou lees ek maar die nuutste boek in die Nuwe Testament. Ek lees dit omme. En ek lees die briewe wat geskryf is aan die gemeentes aan die einde van die dae. So hierdie ou wat hier geskryf het, hierdie apostel wat hierdie brief geskryf het, is gerig aan gemeentes aan die einde van die dag. Nee, baie van ons sal sê dat en erken dat ons aan die einde van die dag is. Nee, ouens sal vir jou sê die kataklismes wêreldwyd wat toeneem en die hurricanes en die vulkane en die orkane en alles. Kom, ek gaan kyk na hierdie brief vandag en kyk hoe pas dit vandag in. Ek sien hoe pas dit soos 'n lekkaart. Die derde brief aan die gemeente van Pergamus, en skryf aan die engel van die gemeente in Pergamus dit, sê hy met die skerp tweesnydende swaard, hy met die hoofletters, so dis God wat hier praat, Christus wat hier praat, hy sê, ek ken jou werk, en nou moet jy besluit, of jou, of hierdie skoen jou pas, jy moet besluit, pas hierdie skoen my, as hy jou pas, trek hom aan, as hy jou nie pas nie, moet hom jou aantrek. Ek ken jou werk en die plek waar jy woon. En jy hou vas aan my naam en het in die geloof my nie verloon nie. Dis 'n kompliment. So hier praat hierdie apostel met gelowiges aan die einde van die dag. Nie daar nie, Openbaring. Aan die gemeente, aan die einde van die dag. Gee hy hierdie advies, praat hy met verskillende gemeentes. Kyk of die skoen jou pas. Kyk of jy een van hierdie is wat die kompliment vandag kan aanneem en sê, ek het u naam nie verloon nie en ek het op u naam bly vertrou. As jy soos dan pas die skoen jou, as jy nie dit is, jy pas sê jou ook, want dan moet jy soen toe beweeg. Dan moet jy soen toe beweeg. As jy sy naam verloon het, hou op om sy naam te verloon. As jy nie by sy naam geskei het nie, hou op om nie by sy naam te skei nie, begin by sy naam skei. Maar kom ons sê, ons praat vandag hier met 'n groep gelowige mense. Kom ons sê, ons praat vandag met mense wat opruk en na 100 en 200.000 gaan bid. Dis gelowige mense. Dis gelowige mense. Wat sekerlik probeer om God se naam nie te verloon nie. Wat sekerlik probeer om by sy naam te skuil. Nee, dis 'n logiese afleiding. So hy praat hier met gelowiges. Nie ongelowiges nie. En terwyl ek sê die woord ongelowig gebruik, jy is baie welkom hier as jy nog nie gelowig is. 100%. Want die seun van die mens is gestuur vir die verlore skape. So jy is welkom hierso. Maar ek praat vanuit 'n leiersgroep en 'n leierskap van Satan wat hulle ons as organisasie ken en verstaan. Dit is reg. Maar ek het enkele dinge teen jou. So hier praat hy 'n boodskap vir aan die einde van die tye waar ons nou is. En hy praat met mense en hy sê, jy het by my naam geskuil, jy het my naam nie verloon nie. Dis 'n kompliment. Pragtig, fantasties, mag ons maar kwalifiseer vir daai. Ek dink ons volk kwalifiseer baie min, selfs vir die eerste gedeelte. Maar kom ons sê ons kwalifiseer. Maar ek het enkelinge dinge teen jou. Kom ons kyk nou, wat het hy teen gelowiges? Want hierdie, wat hy nou mee praat, is wat by sy naam geskuil het. Verstehoor wat ek sê. Hy praat nie met mense wat ongelowig is en nog bekeer moet word nie. Hierdie mense is bekeer. Maar ek het enkele dinge teen julle wat bekeer is. Kom ons kyk, wat het hy teen ons? Kom ons kyk. Dat jy daar mense het wat vashou aan die leer van Bileam en Balak. Om 'n struikelblok vir die kinders van Israel te werp, naamlik om afgodsoffers te eet en te hoereer. Ek gaan nie ingaan op die afgodsoffers nie. Gaan kyk maar net op die kampai wat se tekentjies is op elke blik konfyt, botter,
gaan kyk. Ek gaan nie op dit. So hy pas mooi, nee, is al toevallig wat 'n ou 4000 jaar terug of 2000 jaar terug 'n brief skryf en dit pas al baie mooi as dit. Pas aan baie, is al 'n lewendige boek hierdie, nê? Is al lewendig dat hy dan maar raak geraai, nê? Een van die ander profete sê in die Ou Testament, julle sal vol wees van wat die Ooste julle bied. Toe ons klein was, ons karretjies gespeel, Made in Germany, Made in USA, Made in Sweden, Made in Austria. Wat sien ons nou? Made in? Julle sal vol wees van wat die Ooste julle bied. Maar maak jy raad, nê? Hoe het hy nou dit geweet? En hy praat met gelowiges, Maar ek het enkele dinge teen jou. Ons het nou die afgodsoffers wat ek nie gaan op ingaan, ek het vinnige voorbeeld vir julle gegee. Maar kom ons gaan 'n bietjie in op die leer van Balak en Bilion. Nou jy kan het gerus gaan lees, jy staan het 5 sientjie kan het vir jou gaan lees. Josia 16 min of meer tot Josia 22, gaan lees daar. Dan sal jy weet wat die oortreding van Balak en Bilion was. Want hou, dis nou wat hy teen hierdie groep gelowiges, hierdie gemeente, in die laaste dag het. En daarom moet ek begin in Openbaring lees, want hier lig hy nou 'n oortreding uit vir 'n groep gelowiges wat hy gekomplimenteer het. Julle het my naam nie verloor nie, julle het by my naam geskei. Kompliment, gelowiges. Maar ek het hier twee dinge wat hy hier noem teen julle. Die afgodsoffers wat ek nou vinnig net genoem het, en dan, wat as jy vandag nie, as jy nie daai konfyt koop nie, gaan jy nie konfyt of botter of melk, daar is nie meer iets wat nie daai ding is. Daar is nie meer. Maar wat is die oortreding van Balak en Bilion? Kom ek vertel julle die verhaal in een vat. Soos 'n storie vir my kinders vertel. Balak en Bilion was gewees toe, julle onthou almal weet ons die Here se volk daai tyd Israel was in die woestyn vir 40 jaar gewees, almal ken daai verhaal, né? Geskiedenis. En toe na 40 jaar toe sê God vir Josua, jy gaan nou en jy gaan Kanaan vat. Kan. Dis nou jou. Ek gaan hierdie nasies voor jou uitverdryf. Jy gaan vat wat jy wil hê en is jou. Klaar. Jy het jou nog genoeg pak gegee. Ek gaan nou vir jou herstel en gaan jou seën. En Balak was 'n heidense koning. Hy is nou aan die ander kant die Jordaan, daar by Kanaan se kant. So hier kom hierdie volk en kinders en uitverkorenes van God kom nou oor die rivier. Maar hulle is so militêre mag, want God het hulle opgerig. Dat hy sien, luister, hier gaan ek pakkery. Hier gaan ek pakkery. Tap. As die manier. Hierdie ouens loop almal plat. Dit sluit baie mooi aan by dat ons sien vir ons in die vooruitsig stel in sy profesieë, daar sal 'n dag kom waar niks en niemand stand sal hou voor hierdie boervolk nie. Niks en niemand. Die Joiner bevestig dit ook. 'n Mag wat veg met militêre presisie en hy het die idee in sy gesig gekry dat niks voor hulle stand sal hou nie en alles plat geloop sal word. Dit was die geval daar ook by die Jordaan. Toe daai volk van God na sy straf uitgedien het oor 'n rivier gaan, hy het niks voor hom staan gehou. En hy heidense koning sien dit en hy sê: "Pa, nee ou maat, hierdie manne het wapens en ammunisie en hulle niks. Ek gaan bakker." En hy maak 'n oulike plan. Hy maak 'n baie oulike plan. Ek moet vir Balak dit krediet gee. Hy was nie stupid nie. Hy laat Bilion kom. Wie's Bilion? Bilion is 'n profeet. Hy soos hom sien. Nee, hy soos Hosea, Jesaja, Jefta probeer, is 'n profeet. Bilion. Want hy wat die heidense koning is, het gesien dat wanneer Bilion iets vervloek of seën, dan gebeur het. As Bilion iets vervloek het, dan is het vervloek. Dis die mag wat daai tyd in 'n profeet se hand was. En vandag sal dit dieselfde wees as jy net 'n ware profeet dan kry. Dis al. Want niks het verander. En Balak sien dat as Bilion iets vervloek, dan is het vervloek. Werk dit nie. So hy wil hom oortuig om hierdie militêre mag wat hy nie teen kan veg nie, wat hy nie teen kan stand hou nie, hy wil hy vervloek. Want dan gaan die wiele begin uitval en die steke gaan breek en die spiese se yster gaan in die son begin smelt en wat ook al, as hy vervloek gaan dit nie goed nie.
En hy koop hom om. Julle kan die hele verhaal gaan lees in Josua. En hy koop hom om. Hy sê vir hom, hier is vir jou paar goedjies. Huis, goud, wat ook al. Gaan lees, hy koop hom om. En hy kry hom omgekoop en daar gaan Biljam nou. Hy is nou op pad om hierdie militêre mag wat alles platloop te gaan vervloek. Hy het nou sy omkoop geskenk gekry om vervloek. Dis waar die donkie op die pad moet om begin praat. En vir hom gesê, jy kan nie vervloek wat God geseën het. Jy kan nie. Want toe daai volkie oor daai Jordaan, net soos hierdie volk die dag wat, wanneer hy aanbreek daai dag, want hy sien nou nie, maar wanneer hy aanbreek, en sien hy sy gezicht wat sê, niks sal voor hom stand hou nie, sal niks voor hom stand hou nie, want dis die punt, waar God sy seën en sy blessing gegee het, is klaar, so seker as wat ons hier sit, gaan hy dag gebeur, so seker as wat ons hier sit, wie van ons daar gaan wees, is een ander vraag, dis een ander vraag, maar hy gaan daar wees daai dag, en die donkie sê vir hom, jy kan nie vervloek, en hy kom terug by Biljam, by die koning Balak, en hy sê vir hom, ek het een probleem, ek kan nie vervloek wat God geseën het, maar ek het een plan vir jou, en hier kom ons nou by die oortreding van Balak en Biljam, ek het een plan vir jou, gee jou dogters vir hulle seuns, en gee jou seuns vir hulle dogters, en God sal self vir hulle kwaad word, en hulle verlaat. En in 94 het ons die liberale leer in hierdie land aangeneem. En ons het so to speak ons seuns gegee en ons dogters gegee en gebou aan hierdie reënboognasie. Ek sê weer vir is tyd dat ons reguit praat. En ek sien 'n sekte nie, en sy anders is nie 'n kerk nie, maar hier sien ek, want lees wat sê hy vir ons in Openbaring 2. Hy sê, bekeer jou, anders kom ek gauw na jou toe en sal teen jou oorlog voer. God sal teen ons oorlog voer. Daai oorlog het reeds begin. Toe by Pietersburg by die kruise staan, die Witkruis monument. Wat is het anders as 'n oorlog waar duisende kruise in 'n monument staan? Hy het daar die oorlog begin. Hier in die selde Durban van julle het Roger Thiel gevlieg van Amerika af. En vir julle gesê, it is not the devil that's bringing this wrath over this country. It is God. En wat het hy teen hierdie gelowiges wat aan sy naam vasgehou het, wat hom nie verloon het nie? Hy sê ek het teen jou dat jy in vandag se taal hierdie liberale leer aangeneem het. Bekeer jou. Maar dan gaan bid ons gelowiges vir 'n seën op die reënboognasie. Jy kan gelees, gelees Balak en Biljam, gelees om in Josua, een van die opskrifties, en hulle die Moabitiese dogters vir hulle as vrouwe geneem. En weet jy wat het gebeur? God het vir hulle kwaad geword. En weet jy wat het gebeur? God het hulle nie meer beskerm nie. En weet jy wat het gebeur? Precies wat met ons in Suid-Afrika gebeur. Hy beskerm ons nie meer nie, want hy het kwaad geword vir ons, en hy is besig om oorlog teen ons te voer. Dis so eenvoudig as wat het is. Ons kan hier staan en ons kan vir mekaar baie mooi politieke verhaaltjies vertel. Ek kan lekker politieke onderwerpe ingaan en ons kan oor Zuma, kan ons regtig lank gesels en baie gesels. Maar dit gaan ons nie by die punt bring waar die verandering gaan kom nie. Hier kom nog 'n regering in hierdie land, sê oom Siener wat die Doringbos regering is, hy lyk soos ons, hy gaan een liberale, hy gaan een wereldregering wees, hy gaan een wereldregering wees, amper wil ek sê met skaapskleere, hy gaan die geleide maak wat jou ore van hou, maar hy is nie opreg nie, die regering kom nog, hy is voor die deur om plaas te vind, oom Siener sê, hy sien een regering wat lyk soos ons, maar nie ons hart te heen nie, ons weet nie of ons moet lach of huil wanneer hy inkom nie, want hoekom wil jy lach? Want het lyk beter vir jou as een wat jy nou het, maar hoekom wil jy huil? Want het gaan die ingeligte ou wees wat wil huil, want hy gaan weet, dis steeds die nuwe wêreldorde se pionne, dis steeds die establishment van die wêreld, dis steeds die wêreldheerser se pionne. Moenie elkeen vertrou wat jy sien nie, my maat, moet wakker wees,
Wees voorzichtig soos slange en oprecht soos duiwe staan in die Bijbel geskryf. Hosea 2. God herhaal altijd sy resept. Altijd! Cijfer 7, 8, 40, 3. God is so volmaak, sy resept doen hy altijd die zin. Wanneer sy volk afvallig geraak het in die Oud Testament, en hulle ander geneem het as vrou, die liberale leer, so to speak, aangeneem het, wanneer hulle dit aangeneem het, het hy kwaad van God en het hulle verlaat, en het die beskerming waaraf hulle was, het hy weggeneem. Ons beskerming is so duidelijk weggeneem. Gaan sit met die TV, gaan sit met die courant, gaan kyk net in die plaaswoorde, elke week, sy beskerming is daar nie meer nie, want hy het vir ons kwaad geword. Die vijand was so slim, hy het ons deur verleiding en misleiding, het ons die liberale richting laat inloop, en hy het geweet. Weet u dat, toe daar kliplegging in die boereoorlog was, by paardedraal, het die Engelse die klippe gaan oplaai by die monument en het in die Vaalrivier gaan gooi. Weet u dit? Dis hoe hulle bes geweet het, hoe krachtig ons en ons God met ons is, dat hulle letterlik het op klippe gaan opjaat in die rivier. Want dis daai verhouding tussen ons en ons man. Ons en ons man, kom ek lees vir julle sê, wat ons nou op die voorhand staan. En as jy dink, jy gaan hier ergens achter een bultjie, of jy gaan daar ergens jou ding doen, kom ek lees vir jou, wanneer God nou kwaad geword het, want hy bly nie vir altyd kwaad nie, onthoud dit ook, dis sy liefde, dis die wonderbaarlikheid van sy liefde. Kom ons lees daarover. Micha 4 kan jy ook gaan lees, is een precieze incident, wat precies is jy lees. Inteendeel, Micha 4 sê vir aan die einde van die dag, is die eerste vers. Vir aan die einde van die dag. So, dis een profesie in die Oud Testament, vir aan die einde van die dag. Gaan lees, die hele sit aan die noodbank, lee in Micha 4. Van begin, tot heel einde, tot herstel, lee al die profesieën van hom sien, al die noodplan van sy anders, lee in Micha 4. Maar kom ek lees vir Josia 2, toos met jylle moeder, toos, want sy is nie my vrou nie, en ek is nie haar man nie, en laat sy haar hoerery van haar aangezicht verwyder, en haar overspel van haar borste af weg. Hierdie hoerery nie, is nie een fysische hoerery van een man met een vrou, of oor die draad, of jou bierman, hierdie hoerery was een volk, want hy het nog altyd na sy volk, sy uitverkoor is op die aarde, as sy vrou verwys. Hier is hy kwaad vir hulle, hier was die situasie toe waar hy moabitiese vrouwens gevat het, by Balak en Bileam. Was dit die situasie waar hy kwaad geword het, en dan sê hy vir jou, toos met jylle moeder, want sy is nie my vrou nie. En kom ek sê vir jy, vandag sê God waar hy is, toos met die boervol, want sy is nie meer my vrou nie. Kom ons lees hoekom, besluit of die skoen ons pas, mense, dis eenvoudig, ek lees skrif, ek bring net vir jylle die, dis die lewendigheid van die godsdienst wat ek in is. Hy pas, en erger nog, ons tyd is hier, van groot ellende, maar groot herstel, daarmee saam. Toos, dat sy die hoerery onthou, Balak en Bileam, was hoerery met die Moabitiese. Dit is wanneer jy die vreemde nasies en dochters en soveel neem. Want, hier kom dit nou, hy het die rede, hy is kwaad, hy sê, beklei met julle ma, beklei julle sien met my vrou nie. Nou sê, hoekom, want hulle moeder het in ontug gelewe. Sy wat met hulle swanger was, met skandelike dade gedoen, want sy het gesê, ek wil my minnaars achterna loop, wat my brood en my water en my wol en my vlas en my olie en my drank vir my gee. Ek wil achter my minnaar. In 1994 toe sê hulle stem so, mense, ek klaar niemand hier vandag aan nie, maar het is belangrik dat ons by die oorsaak begin kom. Dit help ons maak soos Europa en nou het ons speciale politie magte wat islam, rebelle en terroriste moet op die strate en hulle gaan nou goed bou langs die strate dat die kar nie kan doodring nie. Dis alles om die wond toe te plak. Ons moet die wond oopmaak en ons moet binnen by die oorsaak uitkom. Want anders sal ons nie by die geneesing kom nie. Nooit nie. Dis wat Suidlanders nog altyd doen. Geestelik en vleeslik. Nou sit by die geestelike deel wat saam met die vleeslike loop, ons gaan nou met die vleeslike kom, ons is nou met die geestelike, want hy moet so loop. Jy moet nie net geestelik, en dink jy sit op jy stoel en neer, nie die Heere sal my beskerm, jy is in vir een verskrikke sitpraai, verrassing, want jy sê nie, hy sal nie,
jy gee hom die opdracht om mee te begin. En jy moet ook nie net vlees wees en uit kracht en geweld wil vleeslik optree, dat jy moet sal. Daarom sê ek ons nie weer kracht of geweld, maar dat hier my gees. Want hy sê die gees sê vir jou wat in die visies moet raak. Hy sê die gees sê dit vir jou. Hy sê die gees vir die opdracht. Hy sê die gees het vir Christus gesê, gaan verkoop, dis disciples, gaan verkoop julle reissakke, koop swaarde vir julle. Daar die selde geest het vir David gesê, wanneer jy geritsel in die bome hoort, dan val jy aan. Dis oorlog. Maar hy selde geest gesê, maar nie dier kracht of geweld nie, dier die opdracht. Want as jy die opdracht raakslaan, as jy hom hoort, sal jou wonderwerk in die geskiedenis van God opgeskryf staan. Waar omsieners sê, ons sal wonderwerke sien, die wereld wat hulle nog nie gesien het. Wonderwerke wat die wereld verstom sal laat, wat hulle nog nooit gesien, gaan God vir die volk in die land doen. Want hulle moeder het in onte gelewe. Sy het achter haar minnaar in 94, ons ouwe mense sal mooi onthou, stem so, want dan sal nie sancties nie. Ons ekonomie gaan bloei, ons gaan sport doen, slaan hierdie Baalik en Biliam rigting in, kom ons bou hierdie reënboognasie. Kom ons bou hierdie liberale Baalak en Biliam leer. Kom ons bou hom. En wat het ons volk gesê? Ons minnaars sal vir ons sorg. Ek wil my minnaars agterna. Toe kies ons die wêreld se opdrag. Die wêreld sê, julle het verkeerd gehandel in hierdie ou Suid-Afrika. Ons sal vir julle versorg. Ons gaan vir julle ekonomies gaan lees, gaan lees maar die koerante van die laat 80's en vroeg 90's. Hoe die beloftes ingekom van die wêreld, hoe gaan ons nou in die wêreld opgeneem word? En ons ekonomie gaan bloei. Daai minnaars het met ons geld weggestap. Wie besit vandag die goud van hierdie land? Wie besit vandag die diamante van die land? Wie besit vandag ons kole? Wie besit ons platine myne? Hulle het al ons geld gevat. Hoor wat sê die woord, daarom kyk, ek sal jou weg met dorings toemaak. Hoor wat hy sê, hier die boervolk in 94 het ons die wêreld, agter die wêreld ons minnaar, aangeloop. Ons het ons man gelos. Die man wat ons voorouers van Frankryk, Duitsland, Holland, Ierland, Skotland, Pole, daai plekke laat kom het aan die kus van Kaap, en een land van melk en honing, wat God vir hulle gegee het. Hy het hulle wol en hulle vlas en hulle olie en hulle goud en hulle silwer gegee. Soveel so dat van die Engelse geskiedskrywers wat nie vir geloof hier naartoe gekom het, maar kom nieuwsgierig kyk het, hoe gaan dit met daai klomp rebelle daaronder die syde van Afrika? En dan skryf hulle terug aan deze mense, dan sê dit is die mees geseënde toestand wat hulle nog gesien het. En toe kom die geld. Dis hier die kern van hierdie volk nie. Was nog nooit die kern nie. Dit was nog altyd ons grootste geveg. Dis hulle wat jou belieg en jou bedrieg, want het gaan vir oor dit. Het gaan nie vir oor sy man nie. Nee. Hy dien die minnaar nog sy hele lewe al, waarvan sy naam Mammon is, Astartes, geluksgoede, dobbelhuise, noem het net wat jy wil. Alles staan hier opgeskryf, gaan lees het self. Daarom kyk, ek sal jou weg met dorings toemaak en om haar een muur bou. Ons het nou ons man verlaat. Ons het agter die minnaar aangeloop. Nou sê ons man vir ons, ek gaan dorings in julle pad. Wat anders het ons vandag as dorings in ons pad? Waar is die muur wat ons moet beskerm? Wie hier gaan my anders sê hier? Ek daag jou, staan op. Want dan gaan ek die ander profesie en allemaal begin uithaal. Sê jou verwoes. Nie omdat ek slim is nie, omdat die wysheid hier lê, omdat die waarheid hier lê, en niks skuif een jota of titel van wat hier geskryf staan in my maat. Niks. Hierdie grootse kernbom in die wêreld. En hy, Roger Thiel, sien jy nou kom aan, sien jy nou perfect dieselfde plan. Roger Thiel sê, it is not the devil, it is God. Wie het hierdie dorings nou voor ons weggesit? God, ons man. En sy, dis nou ons volk, sal haar minnaars agternaloop, maar hulle nie inhaal nie. Nou kom haar tyd,
wat ons nou die wereldse hulp gaan vragen en roep, en dis wat ons doen. Hier is 2,000-3,000 boeren op die Britse wijze vermoord en ons skree al vir 2 dekades vir die wereld uit. Kijk wat maak hulle met ons. Ons loop achter ons minnaar vir wie ons gekies het in 94. En waar is ons? En ons roep hulle nou en die woord sê vir ons, jy sal hulle achterna loop en hulle nie in hulp. En hulle luister die eerst na ons. Ek sal praat oor die ontwaking en doodsbedere wat in beweging kom, want dis ook wel onze goede. En dis daai conservatieve behoudendes wat in beweging kan gekom in Europa en in Amerika, wat begin gehoor gee. Maar is gelovig is, is behoudendes. En sy sal haar minnaars achterna loop, maar hulle nie inhaal nie. En sy sal hulle soek, maar hulle nie vind nie. Nee, nee. Ons minnaars het ons oortuig om 94 oor te gee, en hulle het sedert die al ons goud, al ons silwer, al ons diamante, al die maatskappye behoort vandag aan buitenlandse aandele. Hier en daar sal die ANC ook wees wat 1% aandele het van die plek. Ah, dis wat die minnaar toegedoen. Moet mooie politieke storiekies en moet Nasperse koerante het hulle ons bezig gaan. En die tussentijd het ons rot en kaal gesel. En hierdie wat ek hiervan praat, kan ons hierdie gedeelte vat met die gelowiges in die wereld. Want dis wat in die wereld bezig is om te gebeur. Die revolutie om op te staan tegen die establishment, tegen hierdie wereldorde, wat net een ding voor oor, en dis om jou te verarm, en jou te besteel, en jou bezig te hou met politiek en feminisme, en ek weet nie wat se simpel onderwerp alles nie, en daarmee word jy bezig gehou, terwyl jy achter sy hand diep in jou sak het, en hy haal uit. En jy sukkel om jou huise hier te betaal, en jy sukkel om jou huise paaiement te betaal, en jy het 'n slaaf. Maar als er is in die wereld bezig om te gebeuren. Want die doodsbeender sê die woord van mij in die laatste dag zal in beweging komen. En ik zie het, ik zal in het opgezien zien wat dit sê terwijl ek die fysische handen. En zij zal haar minnaars achterna roep, maar hulle nie inhaal nie. En zij zal hulle soek maar nie vind nie. Dan zal zij zeggen: ik wil heen gaan en terugkeer naar mijn vorige man. Want hou God in alles in liefde, hè? Zelfs die seer wat ons krijgt, dis is in jou kindtigting. Ek tig nie my dokter, ek is verskriklik nie vir my dokter. En ek tig nie makkelijk. Maar wanneer ek wel tig, is het omdat ek moet. Ek wil haar mooi dokter maak. Ek wil haar mooi vrou vir haar man in dokter maak. Dis hoekom ek het doen. En dis precies wat God hier doen. En hy sê, dan sal hulle, en ons begin klaar enkele mense kry, ons begin klaar enkele mense kry onder ons volk wat sê, dit was beter, ne? Jy kry selfs onder die ander volke wat ons begin sê, dit was beter daai tyd. Want daai tyd toe hulle vir ons aankla en sê, ons het hulle onderdruk. Ja, daai tyd het hulle R360 gemiddeld per maand salaris in Suid-Afrika gekry, terwyl die rest van Afrika se gemiddelde salaris R60 'n maand is. Ja, daai tyd toe is swarte in Amerika $15,000 betaal vir 'n hartoortplanting. Het die Suid-Afrikaanse swarte vir $1 'n hartoortplanting gekry. En ons het 2000 harte per jaar oortplant. Eintlik maar gratis, want $1 was daai tyd 'n half rand werd. 'N half rand werd. Die dag toe ons man vir ons was vlas en ons wol ons olie vir ons gegee het, het ons $2 vir 'n rand. En het gratis medies gehad, gratis school, gratis onderwijs, gratis alles. Ek het diensplig gedoen, ek was daarna maar ook. Meeste van julle het diensplig gedoen. Het hulle diensplig gedoen? Nee. Het ons allemaal beskerm? Ja. Nee, jy kla my nie aan nie. Nee, jy kla my in jou leven nie aan nie. Die 22,000 wat vermoord is politieke moorde van 1946 af tot 1994. Hoeveel jaar is dit? Water ek op 46, 48 jaar. So vinnig. 21,200 van die moorde was swart op swart, politieke geweld. 600 in 6 of 48 jaar. 600 was blank en oor swart. 600. Hier word 20,000 mense jaar vermoord in Suid-Afrika. Net die politieke sluipmoorde in Natal, sê dit 94,400. Tussen die Zulus en die ANC. 1400 sê dit 94,000. Politieke assassinations, was in die artikel gewees 3 weke gelede. Dan wil jy my aanklaag.
Ek vraag vir die journalist, het jy 'n swart vrou wat swanger is 12 uur die nag hospitaal toe gery dat sy kan gaan kraam? Het jy dit al gedoen? Nee, ek het. Het jy 'n swart wat met 'n mes gesteek is Saterdag nag 12 uur hospitaal toe gery dat hy besig om dood te bloei? Nee, ek het. So jy gaan my nie aankla nie, my vriend. En beteken dit dat ek vir jou hier sê, wanneer jy Baraka en Biliam se leer moet los, beteken dat jy moet nou nors en stuurs wees môre in jou werksomstandighede? Nee. My woord sê my wees vriendelik en vriendelik en gasvry teenoor alle mense. Maar in my hart behou ek die grens wat God ingestel het. Daai grens weet almal, gaan jy met my nie oor. Gaan my jou vriendelik wees by die werk, gaan my jou grappie maak, maar jy gaan nie by my huis kom. Dis al. So maklik. Nie omdat ek jou haat nie, niks daarmee te doen nie. Want ergens moet ek die lyn trek. Anders gaan ek hierdie weg van Baraka en ek is meer bang vir my God, baie meer bang as vir die hele wêreld met al sy stories. Ek kan julle dalk hierdie verhaaltjie vertel toe ek in die gevangenis ingestap het, toe hulle my destyds toegesluit het oor dit wat ek doen. Toe kom 'n swarte na my toe, Gamsa was sy naam. En hy sê vir my, "Do you have children?" Ek sê, "Ja." Hy sê, "How many?" Ek sê, "4 daughters." "How old are they?" Ek sê, "14, 12, 10 en 8." Can I come and visit him when I got out of jail? Ek sê van, "You cannot come and visit him." Ek sê, "Not because I hate you, but it is the instructions of my God. Because he forbids me to give my daughters for your sons. And he forbids me to give my sons for your daughters. Or my daughters for your sons. And that's why. And I'm much more afraid of him than I am of you here today." 34 swart gesê, is alleen bid. Alleen. Ek sê dat nie. Maar dankie Vader, het my die krag gegee om in daai oomblik, want dis 'n ander oomblik, glo my. Glo my. Om daarby te staan. En Stanza, dit is Gamsa was so 'n jong jentjie, en Stanza kom deur gestap. So fris werk. So net langer as ek. Groot werk. En ek dink, hier sit nou. En ek gaan staan in die hoek, my checker sakkie, met my tandepasta, my afgebreekte borseltjie. En ek staan en ek voel goed, ek gaan, kan verseker gaan ek spoor. Dis nie net gevat nie, dit kan ek jou brief gee. En hulle maak ook vir hom, want hy is die Iluna daar, hy is die meneer, hy is die mafia baas daar. Sel 6, Klerksdorp se gevangenis. En hy staan voor my en sê, "I want to shake your hand." En ek dacht, "Ja, nee, dis nou 'n plan hierdie, my man. Jy wil my van balans afbreek." Maar is reg, ek het nie regtig 'n opsie nie. En ek staan dat ek weet, hy gaan my nie omring nie. Dit gaan nie, want ek staan nou reg op my voet. Steek my hand uit en ek skud my hand. Hy sê vir my, to be so, wat was sy woorde? Dit was opreg, genuine. Ek kan nie sy woord presies onthou nie, maar to be so honest, ja, to be so honest, because many whites that came through that door, they sell their wives and, as hy nou uit die tronk uit gaan, dan gebeur dit nie meer nie, maar daar sê hy, "Ja, nee, maar wat wil jy hê?" Hy sê, "You won't eat in the afternoon the rubbish of this jail." Elke middag, in my gevangenistyd, amper 3 maande, het hulle vir my vis, chips, of Russian and chips, elke middag vir my gegee, Wat hy het gesien is nie uit haatheid nie, maar ek het 'n God wat my, wat grense ingestel het, ek sal hom wys Baraka en Biliam, hier is dit, en my God sê vir my, hy het dit teen my, en ek wil nie iets doen, ek sê weer vir ek moet elke maand, vir wat ek elke dag moet doen, ek is nie heilig nie, geloof ek, definitief nie. Ek sê mens net soos julle is. Geen vriend. Maar een ding is verseker, ek veg elke dag. Nie verkeerd. Ek probeer. Maar ek is ook so. En sy het sê vir haar minders, "Ja, daar gee hulle vir my vis en chips, Russian and chips elke middag. Elke middag. Swart is. Was beter met my in die gevangenis as die wit polisie. Dit kan ek julle waarsku." En sy sal haar binders agterlaan op ek het gelees, "Ja," en dan gaan ek begin afsê, "Hier,
Ja, sy het nie erken dat ek aan haar die koring en die mos en die olie gegee het nie. Ons het dit klaar gesê. Vir hierdie volk het God daar in die kaap, al die koring, al die wol, al die olie, al die vlas. Wie toevallig het ons dit alles, skape, wol, goud, silwer, staan nie, goud, silwer, alles het ek vir haar gegee. Dis alles wat ons hier gekry het. Dis niks wat ons nie hier, wat hier staan, wat ons nie hier gekry het, by God. Hy het ons gegee. By bloedrivier het hy vir ons nog Transvaal en Vrystaat en Natal gegee, nog bygegee. Al het ons betaal ook, ons het betaal ook, daarom kyk ek sal haar lok, dis waar ons nou vandag is. Sien julle hoe pas hierdie woord in ons lewens? Daarom, kyk wat doen hy nou, ons het nou verneem, ne? Die vrou, die boervol, het nou haar man verneem, as ek het in sulke taal kan eenvoudig Afrikaans sê. Daarom kyk ek sal haar lok, kyk wat doen hy nou, ek lok haar in die woestyn, sal ek haar lei, en daarna hart spreek. En is precies wat ons mee bezig is. Wat is die roeping wat oor my pad gekom het? Dis my werk as knecht, as een knecht, een klein dienstknecht van hom, om dit op te gerig het, want hy lok uit die stad uit, na die woestijn toe. Hoe gebeur dit? Dis een lelike prentjie, nee. Dis die bande wat brand. Dis die pangas en die agas en die kinders wat begin uitgaan. So dat dit jou forceer, jy gaan nie kies hê, geloof my. Jy gaan nie kies hê waar jy gaan, as dit nie binnen God se raadsplan is nie. As jy een plaas ergens het en jy gaan soek toe, maak seker, dis in sy raadsplan, wat hier staan. Daarom kyk, ek sal haar lok en haar in die woestijn lei. So waar ook al hy hierdie volk heen gaan lok, jy sal daar uitkom. En as jy jou wederstrewig gaan hou in jou eie slimmigheid, in jou eie kracht besluit, ek gaan maar eerder na hierdie plekkie toe, gaan maar, jy sal sien. En as die plekkie van jou nie binnen hierdie raadsplan en nie die woestijn gaan wees waar hy dit in hierdie land stel nie. Het jy die teken een al gekyk, Hervliek? Ou sê vir die van good luck, dan sê ek vir jou good luck. Dan sal ek daarvan dan haar wingerde gee. Nou kan ons sien haar hier inbring. Daarom kyk, ek sal haar lok en haar in die woestijn lei en na haar hart spreek. Kom, ons bring sien haar gauw gauw hier in. Een man en een vrou loop in die laatmiddag uit op in die stoep in Johannesburg en die man sê vir sy vrou, wat een mooie en prachtige rustige aand is dit nie vanavond nie. En daai nacht word hy wakker met geweerskote wat klap, mense wat skree en honde wat blaf. Ander gesig, die gordyne waai buite, die vrouens het die kans gekry om die gordyne eers toe te maak. Dis die aksie van jou uit die stad uithaal, en hy vat jou nou veld toe in woestijn, toe Micha 4 sê, nou is die tyd wat jy die stad sal verlaat en in die veld gaan woon. Daar sal ek jou beskerm, sê Micha 4. Daar sal ek jou horings eister maak. Wat sê Siener? Siener sê, wanneer die vrou met die blauw oge en die kleren tussen wit en blauw, net wanneer sy in die noorde, wie ook al die vrou is, wegraak, dan gaan ek na die weste. Siener, gaan na die weste, westelike deel van die land. Gaan ek na die weste. Siener het altyd die behoudende deel van die volk verteenwoordig. As hy in die gezicht getek het en in die geweer sal loop, dan was dit die behoudende deel, die kerndeel van die boervolk, wat in gevaar was. Hy het dit verteenwoordig. So, daar is een kern, wat wes sal gaan op in die stadium. Wes, nie oos nie, nie noord nie, nie syd nie, wes. Daar sien, oom sien het, nee, daar sien hy een groot draadkamp. Ek gaan nie daar oor uitbring nie. Ek gaan vir julle idee gee van hy draad. Want wat vir ons snaaks was, is dat toe sien hy grys hoenderkie, hardloop hol hierheen. So die grys hoender, dis die leesstoel vandag. Dis een grys hoender. Hy moes hier gewees het, want dit som dalk wit gemaakt. Nou is hy grys. Want was jy warm, of was jy koud? Nou is jy lauw, nou spoeg ek jou in my mond uit. Was jy maar wit, was jy maar swart, nou is jy grys hoender. Oulik nie, hoe werk die profeseer? Grys hoender hol, hy vlug. Ons sien dit gegaan. Die mense wat ag jy op die gees, sensitief is op sy gees, gehoorzaam is aan sy gees, bereid is om 3, 4, 5, 6 keer te gaan visvang. En aan die gees gehoorzaam is, sal daai wees wat gaan
en nie hom nie. Wat's die verskil? Die grys hoender hol en die swart hoender agter hom aan. Johanna Brand het ouelik 'n harder gesig oor dit, duideliker, ek sien die ouelikie duideliker gesig. Blanke sal uit die stede uitvlug en agterna gesit word en doodgeslaan word. Dis haar gesig, baie hard, strydvol. Sieners sê die grys hoendertjie hol en die swart hoendertjie agter hom. Grys hoender hol onder deur die draad in die kampe. En hy sê nog vir hom, boy Moesman, ek kan nie verstaan nie, in die konsentrasiekampe wou die mense uit. Die gesigte wat hy oor dit gehaat het in die praktyk rondom dit was almal wou vlug uit 'n konsentrasiekamp. Jy wou ontsnap, jy wou escape. Hier by die mense in. Ek verstaan dit nie. Ek verstaan dit. Want dis die lyn waar die beskerming begin. Dis die lyn waar die vermoë opgerig raak. Dis die lyn waar beskerming vir jou vrou en jou kinders begin plaasvind. Anders gaan jy maar daar wees wat man Emma gesê het. Ons gaan met julle maak wat julle met ons gemaak het. Julle het ons vrouens in die huise verkrag. So basies sê hy ons het julle verkrag. En julle mans gaan ons met julle maak wat julle met ons gemaak het. Julle gaan nie tuin werk. So jy kan maar in jou geïsoleerde plek gaan bly as dit nie vir jou werk nie. As dit nie in hy woestyn of hy veld is waar God jou heen wou vat om met jou te praat nie, gaan dit vir jou nie werk nie. Dan gaan jy vir my die tuin werk. En ek wil nie spraak oor wat jou vrou maak. Die tuin werk is 'n tydskip. Teenoor die ander deel van die saak. Dis groot saak hierdie mense. Hierdie is nie speletjies nie. Hierdie is nie speletjies nie. Ons moet ophou grappies maak. Ophou tyd hê om mekaar op Facebook te byt en te aard. Daar's nie tyd vir speletjies nie. Ons moet ernstig raak. Om siener sê dan sien hy die grys hoender kruip onder deur die draad in die kamp. Hy sien niks meer van die swart hoender. Ek neem aan die swart hoender het nie by die draad nie. Want dis waar ons burgerlike verdedigingsaksie sal begin en sê jy het soveel duisende mense seer gemaak, leed gedoen, aangeval. Hier's die lyn. Jy gaan nie oor die lyn nie. As jy jou toon oor hierdie lyn sit, ek sê dit op kamera. Wanneer hierdie volk in 'n verdedigingsaksie gekom het waar ons onsself met die rug teen die muur bevind, soos by Bloedrivier, soos by die Visrivier, soos ons Franse protestante, niks is nog het nog anders in ons geskiedenis gebeur nie. Ons het nog altyd ons geskiedenis uit 'n verdedigende aksie uitgeskryf. God het daai geskiedenis geskryf. Nog altyd. Ons het nooit aanvallend gewees nie. Nog nooit het ons aanval. Suid-Afrika het ons verdedig 'n mandaat wat ons moes verdedig. Nog altyd was dit ons uitkoms. Nog altyd. Dis hoekom Moteer sê ons het niks om oor skuldig te voel nie. Niks. En ons voel tog so skuldig te alles. Ons het mense onderdruk terwyl ons hulle 360 gemiddeld per maand gegee terwyl hulle mense 60 rand per maand gemiddeld kry. Ons het hulle onderdruk en Robert Mugabe sit op die TV en praat met Margaret Thatcher. En hy sê vir hierdie apartheid is so breed en hierdie boere is so breed en hulle onderdruk die mense sê sê van I hear what you say. But why, Mr. Mugabe, are 250,000 of your people working in that country? Daai tyd al. Ons praat hier van die middel 80s. Why? Dan trek hy weer los. Hoe breed is ons en hoe verskriklik is ons? But why are 250,000 of your people working in that country? As dit so bad country is, hoekom gaan hulle so doen? Dit was so lekker land dat hulle neklisse moes gebruik om hierdie swart mense te mobiliseer. Die Suid-Afrikaanse Kommunistiese Party. Hulle moes intimidasie, die wreedste, aggressiefste intimidasie tegnieke gebruik om hulle te mobiliseer, om hulle te dwing om op te hou, want hulle sou dit nie doen self. Dit doen hulle nie. Want dit gratis medies, gratis skool, gratis alles gehad. Dan sal ek haar daarvandaan haar wingerde, ek kan dalk net sê, om siener, ja, dit sê ek nou weer by om siener aan, maar kom ek lees gou eers. Dan sal ek haar daarvandaan, hier sluit ek af met hierdie versie, dan sal ek daarvandaan haar wingerde gee en die dal Agor tot 'n deur van hoop. So wat hier nou net is, hier begin hy herstel. Hy het nou uit die stad uit gelok, God, ons man, hulle gaan ons uit die stad uitlok, hier, ons gaan uit die stad gelok word, ons gaan woestyn en veld toe gaan, hy gaan tot ons harte spreek. Hoekom sê ek dit? Want hoe Niklas sê, van dwars oor die hele land trek opregte Afrikaners af na die groot rivier toe, waar hulle soos 'n span pronk Afrikaner beeste met hulle horings speel. Horings is, jy weet wat hulle beeste met sy horings. Hy beklei. Noord van die rivier is opregtes, suid van die rivier is 'n klomp bondbeeste.
Wes van Bloemfontein sien ek waans aantrek. Noord-Transvaal slaan die vlamme uit tussen die Waterberg en die Soutbansberge, sien hoe sien die vlamme hoog uitslaan. Hy self sê, dis boere wat hewig beklei, ons verwag 10-1 onstabiliteit in Noord-Transvaal of vanuit Zimbabwe se kant af met 'n revolusie daar. Verwag ons. Maar die boere vlug so vinnig dat die stof agter hulle waans uitslaan. En hy gee vir 'n bietjie advies. Die pad na die weste lê oop. Pad na die weste lê oop. Kan nog hier op gesit het vir julle. Al wat ek jou gaan sê, is ons doen nie alles volgens sieners se gesigte nie. Wat wonderlik is, alles wat ons gedoen het, pas toe in die gesigte in. En dit gee ek aan die Heer vir die Vader, want dit sê vir die Gees het ons gelei. Want ek het daai gesig van die doringdraad en die grys hoendertjie ek eers gelees 2 jaar nadat die grense van Suidlanders se veilige areas klaar bepaal was. Toe lees ek eers die gesig. En om daai gesig te lees en jy besef wat daai draadheining is. Een groot draad, groot draad. Ons gaan honderde duisende mense, honderde duisende van Richards Bay af reg deur tot by Vredendal in die Weskus, Kaapstad. Oral is daar groepe soos hierdie, met hulle families, met hulle vriende, en as hulle skrik, dan maal jy hierdie. Dit was soos met Eugene Derek Lance se afsterwe. My grootste vergadering voor sy afsterwe was 900, een keer in Springs, of in Benoni, daar ergens. En hy sterf in die toer van my, en ek skuif my toer vir 2 weke, hou ek op toer en ek gaan woon sy begrafnis en alles by. In die eerste vergadering daar is Pretoria, 7,500 mense. Die vergadering daarna Kreeusdorp, 6,000-7,000 mense. Vanderbijl, 4,000 mense. Johannesburg, 2,000 mense. Nie oor ek moet praat nie. Skrik. En het skrik, dan bel al jou bure vir jou wat ooit gehoor het jy of gesien het jy daar hierby aangaat. En sê waar jy nou. Ja, dan sê sommer gaan 2,000-4,000 sommer nou. Sommer nou. Dan sê ons siener, wanneer hy grys onder onderdeur is, dan sien hy een groot sak wit boontjies. Wit boontjies is suiwer blank. Dit is wat die profesie vergelyking is. Wit boontjies. Dan steek hy sy hand in die wit boontjies en hy strooi dit af ons herstel. Daar begin hy herstel. Presies wat die Bybel vir ons sê. Daarvandaan sal ek haar wingerde gee. Daar het jou man weer teruggekeer. Want hy het jou nou uit die stad uit. Hy het jou self uit jou sak uitgehaal. Want hy werk al nie meer. Hy het jou storietjies wat ons so vashou elke dag. Jou baas wat jou bel, opdragte kry, jy moet ry skool toe, kinders toe. Daai man lewe, daai Babiloniese stelsel het hy jou nou uitgehaal. En hy het daar in die woestyn met jou gepraat. Hy het jou horingsyster gemaak en jou kloue koper, hy het jou begin voorberei. En dan sê hy vir jou, daarvandaan sal ek haar verloofde gee. Daar staan die sieners uit, wit boontjies uit en daar begin weer staan. En dis wat in die land gaan gebeur. Uit die Bybel uit Siener, uit Johanna Brand, uit Roger Thiel wat hier was, is my vreemd, dat Roger Thiel, die dag nadat hy hier gepraat het, hier is getuies wat hier sit, meneer Meyer is een van hulle, waar is jy? Meneer Meyer, daar is hy dan achter. Die volgende dag toe loop hy, kry hy pastore in die makro, en in die malls, en dis in 1994, toe koop hy sulke trollies, kosvoorrade, en maak gereed wat Roger Thiel het gesê, some of you will be in that fire. Blood is going to flow on the streets. Waar is hulle vandag? Waar is die trollies vandag? En hy sê Roger Thiel het 'n teken vir hulle gegee. I'll give you a sign. They will start burning everything. I'll give you a sign. Dis hoe goed hierdie man vir ons is. Hy gee ons nog tekens. I'll give you a sign, hy sê van staan rond jou teen, so I'll give you a sign, they will start burning you. Wat doen hulle die afgelope 6 maande? Anders as burning you. Dis 'n teken. Nou wou ek daai pastoor en daai mense wat in daai tent was gesien het in die makro en in die malls en voorberei. So dit graag nou wou sien. Waar is hulle nou? Bloot oor tyd? Want as jy gelowig is, moet jy vasbyt by maak. Dis nie 'n prefix nie. Jy maak nie vandag gou voorberei môre gebeur het, oormôre is dit verby, ons is klaar nie. Nee. Die dag wanneer hy vir ons uit hierdie stede uithaal en ons gaan veld toe vat en ons woestyn toe gaan vat
ga je niet voor een maand of twee blijven. Geloof mij maar, zeg ik voor je. Geloof mij maar. Je kan maar verlangen. Ga je weer terugkomen? Misschien twee, drie, vier jaar later, als je leeft, ja. En weer begin op. Want ik zie dat nadat die vier keer wapper, nadat die vier keer wapper, zien er tienduizenden blanke christenen vlug uit van oor die hele wereld naar Zuid-Afrika. Hulle tente staan van sy wes af tot in Kaapstad en tot in die Kalahari. En die ander van Maputo af tot hier by julle Durban staan die wit tente. Blanke christene. Oom Boy moes maar vraag van, hoekom, laat ons alleen die stede by ons bly nie. Hoekom akkomodeer ons in die stede? Hy sê, van julle stede is nog nie bewoonbaar. Hy is nog nie bewoonbaar nie. Is alle precies wat hier kom, mense. Maar as jy jou man aan jou kant het, dan loop ons die pad. Dan loop ons die pad. Edwin Conroy, een van ons boerenhelden. Ek sal later vir die life. Kom eens, sluit dit eerst af, kom ek ook in vir ons met gebed, sal die man sluit vir my staan en sal nie. Ons Vader wat in die hemel woont, dankie Vader, dat ons hierdie vergadering vandag nie uit gewoonte nie, maar vandag kon begin in die wonderlijke naam. Ons dank u daarvoor, ons dank u en ons vraag, dat u die predikers hier sal wees, dat u die spreker hier sal wees, dat u die een sal wees wat die ore en die oor sal open, dat u daar die parel oor wat ons siener gesien het, wat ons sien onder ons volk, is ook een profesie wat in vervulling is, waar u sê, waar u profeet om siener sê, hy sien parel oor, die mense het parel oor, hy sien nie wat besig is om hulle te gebeur. En so kom bitter, dat u daar die skille, want ons siener sê ook, daar gaan een dag kom, wanneer die skille van die oor sal afval. En ek vraag dat hierdie deel sal wees van daardie proces wat begin om die skille te begin laat afval. Dat hierdie volk sal sien hoe sy bedrieg, dat hierdie volk sal sien hoe sy verlei, dat hierdie volk sal sien dat sy minnaar die verkeerde keuse was en dat hy sal terugkeer na sy man toe na die. Ek vraag dit met alles wat in my is. Hoeveel nieuwe mense is hier? Hoeveel mense is vir die eerste keer wat hulle, sê maar, een vergadering by my? Ja, sê, dit is nog wel mooi. Ek sê altyd, een keer een sykander, altyd een sykander. Jongens word kwaad, en hulle gaan so'n bietjie weg, maar weet jy wat? Ons deur is altyd oop. Ons gee nie om as jy weggaan nie, jy kan gaan, is reg. Ons is nie competitie met enige organisatie nie. Glad nie, ons deur is oop. As jy wil gaan, gaan jy. Maar wat belangrik is, is dat jy weet, wie is sykanders? Nee, jy wil het weet, jy wil weet, want as ek om jy sit, wie is hier die ouwens? Hoe besluit hier die ouwens? Op grond waarvan gaan hulle richtinge? En daarom gaan ek het vir julle een bykie, dat ek net om die kant sit, want daarom gaan ek net al, omdat ek recht skryf. Kan julle allemaal hier sien nou? Goed. Kom maar sê, wat bepaal die richting van sykanders? Dis belangrik vir julle om te weet, hier is nou een organisatie of een initiatief, ek sien dat ons is nie een organisatie as soms nie, ons is een noodplan initiatief. Vinnige achtergrond, my Bybel sê vir my in die Esegiël, wanneer jy een gevaar sien kom, dan moet jy die volk waarsku, nie ek jy nie, jy moet die volk waarsku, as jy nie waarsku nie, dan sal hulle bloed van jou hand geëis word. En dis wat my dat begin het, baie jare terug. Ek het een gevaar sien kom, en ek het dit gelees, en ek is een gelovige, en ek glo daar as een God, wat vir my gaan sê, jy het die gevaar gesien, jy het die gewaarsku nie, ek eis hulle bloed van jou hand. En dit is waar ek begin. En so het ek die gevaar geïdentificeer, lang oor jare dit al die punte uitgewys, soos wat hy eskaleer, soos wat hy groei, vandag is dit nie meer een kunst, die elke ontleder sê, nou vir die korante, en politieke analiste, ek het twee professors wat in die afgelopen 6 maande vir my gesê het, die tyd is nou baie min. Goed, maar dis wat begin het, en toe op een stadium hier in die middel 2005, 6, 7, 8, daarom het die gehore van my begin sê, ons sien hier die tekens, ons sien, die ding gaan nou bietjie anders, dat ons sien, ons begin het raak sien, maar wat, nou? En toe het die behoefte ontstaan vir een noodplan,
En toen het ek daai jaar vir elke vergadering wat ek gehou het, wanneer hy vraag kom, het ek vir hulle gevra, wil julle hê ons moet 'n noodplan begin voorberei? En nie een in al die vergaderings het ooit nee gesê. Almal het gesê ja. Sonder eenheid. En toe het ons uitgekom by die initiatief van die noodplan wat ons nou opbring. Ek noem dit partykeer die ark, noem dit die ark van Noag, né? Ons bou nou daai ark, want daai hierdie ark moet hierdie mense wat met veld toe vat. Daar's 'n fisiese pad om daar te kom. Daar's fisies ook, dis hoekom ek sê die gees loop altyd saam met die vlees. Die gees sê vir jou ek haal jou uit die stad uit en ek vat jou veld. Maar daar's 'n vleeslike. Jy gaan op jou voete wees, jy gaan in jou kar wees, jy gaan die petrol hê of jy gaan petrol hê of jy gaan hierdie bosse. En daar is my roeping ingekom. Daar's die behoefte gestel, dis wat jy nodig het vandag. Maar wat bepaal ons rigting? Eerstens kom ons sê die skrif. En wat in die skrif kom ons sê die kennis. Nee, dis in die profete. Kom ek gee vir julle 'n voorbeeld. Wat vir julle duidelik gaan wees. Hier staan in die Bybel 'n man wat in so 'n tyd geraas maak is 'n dwaas. Nou as jy daai gedeelte gaan lees, daai hoofstuk, dan sit dit tyd soos wat ons nou in is. Jy's in ballingskap, jy's 'n minderheid, jy word onderdruk, gaan nie goed met jou nie. Dis die tyd wat hy daar beskryf. En dan sê 'n man wat geraas maak is 'n dwaas. Wat het gebeur met die ouppies wat die doodskus gedoen het? Hulle het geraas gemaak. En wat het met hulle gebeur? Julle weet. Wat het gebeur met die ouppies by die Kentucky? Hulle het geraas gemaak. Julle weet wat het gebeur. Versigtig wees, ons maak lekker hofsaake. Maak geraas. Die woord sê ou wat geraas maak in so 'n tyd. Trek die aandag op jou. Daar's geweldige verreedheid onder hierdie mense. Geweldig. Ongelukkig as dit nie vir die profesie was nie, het ek harder gewerk om hulle te oortuig om nie aandag op ons te trek nie. Om nie aandag op die wittes te trek nie, maar die profesie sê daar gebeur iets. Hulle beklei onder mekaar, die swartes, en dan gebeur daar iets en hulle kyk soos een man. Ergens gaan iemand nou maar 'n dwaas wees en iets aanvang is profeties, ek gaan dit aanhaal. Goed. Daar's kennis in die skrif. Die skrif sal vir jou sê dat deur die raad van vele kom 'n goeie plan tot stand. So dis kennis wat ons in die skrif kry. En dis hoe Satan en Noodplan ontwikkel het oor jare deur die raad van vele. Jy het opgestaan en jy het 'n vraag gevra. Jy het opgestaan en jy het 'n vraag gevra en jy het gedink, "Jong, ek het hom geantwoord, maar ek sien hom lekker met die antwoord." En ons het gaan kou in hom tot ons die beste antwoord gekry. Altyd die veiligste antwoord. Dit was nog altyd die uitgangspunt van Suidlanders. Wanneer ons voor 'n keuse kom, enige keuse, kies ons altyd die veiligste. Klap. Dit wat ek het geweet. Gaan nie kansse vat nie. Ek gaan die veiligste opsie altyd kies. As jy wil risiko vat, as jy eers wil dit en eers wil dit, is jou keuse. Suidlander kies altyd die veiligste opsie in die keuse wat ons het. Voordat ons gaan ons sê vreeslike keuses hê. Maar ons gaan altyd die veiligste kies. Maar goed, daar's die skrif uit vir ons kennis. Hy sê vir jou as jy geraas maak, is jy dwaas. En ons sien as mense geraas maak, dan kry hulle seer. Jy uitry in die verkeersbaan, keer jou voor en jy begin om skel, is dit wys? Nee. Die woord sê jy's dwaas. Nou, sien as jou foto in die koerant, loop die bloed uit die kant van jou gesig af, 5 meter polisie het vir jou pak gegee. Maak jy geraas, né? Nee. Mag jy kwaad word? Ja. Sou ek dalk daar by die Kentucky? Ek was nie daar nie. Ek weet nie wat was die situasie nie. Ek weet nie. Hierdie foknuus koerante vertel vir ons duidelik definitief die waarheid, net. Definitief nie wanneer dit rasisme en politiek aangaan nie. So ek kan nie hoor glo dat wat ek weet wat hulle van my gesê het en ek weet hoe ver dit van die waarheid af is. So hoekom gaan ek nou alles glo wat hulle van ander mense sê? Sou ek dalk ook gehelp het as ek sien jy word aangeraak by 'n Kentucky? Ek gaan help. Dan gaan, maar ek gaan weet, nou gaan ek die gevolg dra. Maar ek gaan nie kan omdraai nie. Dit gaan ek verseker nie kan doen. Dit gaan ek nie kan doen. Maar ek sal natuurlik minimum geweld altyd toepas. OK, skrif, kennis. Dan skrif, profesie, profete. Daarvan het ek nou vir julle gelees, profete, megafuur is profesie vir aan die einde van die dae, die Here sê dan rood van lewe. So skrif, kennis, profete en dan is dit moderne. Kom ons noem dit moderne. Profete. Nee, dis nou Roger Thiel, Siener van Rensburg, Johanna Brandt. Die Bybel sê vir hoe jy hulle toets, jy toets hulle uitkoms van hulle gesig. Nee,
Kijk of je ouders iets voorspel het of het gebeurt. Nou ja, misschien dat trek maar zo bij 2, 3, 350, 400 dat het gebeurt. So, dat is allemaal redelijk getoets. Soos een adviseer van PW Botha, een economische adviseer, ik wil nie sy naam noem nie. Ek was nou die dag met sulke aanbieding gee op een hoogst intellectuele vergadering met een klomp geleerde en slim mense. En toe sê die gewese adviseer, economische adviseer van PW Botha, gewese staatspresident, toe sê hy, ou wat nou nog nie agstaan op siener nie, is het gek. Dit was sy woorde. Gewese adviseer van PW Botha. So, daar weer eens, God is getrou, hy sê in sy Bybel, jy kan gelees waar die leeuw die brul as hy prooi het, dan sê hy, God sal nooit in gerug gaan. Hy sê, you will never send his wrath over his people, voordat hy nie hier die profete hulle gewaarsku. En ons het ons profete. Jy dit geloof nie, is jou saak, maar lees Daniel Paul, wat gebeur met jou as jy nie na die profete luister. Maar lees maar, goed, so moderne profete, dit is alles wat ons richting bepaal, alles, want ons sit het by mekaar, ons gebruik nie net een nie, hulle moet allemaal in een vlek. Jesus, die noem het die akademiese, akademiese, dit is professors, professor van strategische studies, Pretoria, Michael Hope, sê, this violent protest that we are seeing now, precipitate, the final stages of the revolution. Dit is akademiese ontering, ons kyk dit ook. Dit is die fysische, kom ons noem het die fysische, physical. Met ander woorde, ek sien bande wat brand, ek sien die incidente elke dag op die Suidlander stelsel, elke dag tussen 5 en 10, baie keer 15, en dit is nie almal nie, is nie almal nie, want as ons mense op die grond kan meer saamwerk, en meer die oe wat ons op die grond het, kan rapporteer na die longer toe, dan gaan het al 15, 20, 30 incidente per dag wees. Elke dag, fysies, ons kyk daar, ons monitor, kyk op een kaart, waar is die rooi gebiede, ons het die kaart op een sagte ware stelsel gelaai op die noordplan.co.za, dat jy kan sien as een grijshoener, kan jy op jou rekenaar ingaan, en jy kan sien waar is die meeste rooi kolletjies in die land, en as jy dan een dag harte bevlug, beplan dan maar jou eie route tussen die rooi kolletjies. Dan help jy so dat ons jou dan minstens so, dan bring ons nou vir die noordplan tot in jou sitkamer, ons sal in die bedoel die wet werk dit praat. So akademiese, fysische verkenning, sien, wat sien ons, wat hoor ons? Ons sien die polarisatie elke dag, ek het nou een videokie getweet, waar hulle daar sê, F julle boere, by Lichtenburg, met een plakkaat, klaar, het stuur af op, het improver. Een van die professors sê, dis nie, haal jy het ver, ek nie sê hoe ver hy gesê het nie, ons hou dit daar. En dan laastens, die Heilige Gees, die, as jy hierdie alles kan saam, koordineer, saam laat pas in mekaar, dan is jy binnen die raadsman van God. En as jy binnen hom is, dan is jy die rechte plek. Hierso is het baie gevaarliker, want elke tweede ouse van jy sê, die geest het my gesê. Daar is drie stemmetjies in ons. Jou eie, die duivels in, en daai. Wat die ene is het, om jy opraak. Dit is nie so makkelijk. Daarvoor bid een mens, daarvoor smeek een mens, daarvoor kan jy God nie versoek en dink, hy gaan jou een antwoord gee nie. Maar, ons krijg geweldige leiding in die afgelope dekade en meer, waar dinge wat ons doen, dinge wat ons sê, projekte wat ons aanpak, bevestig word, op die snaakste wyse, en dan erken ons, want hy sê toch in sy woord, hy het die Heilige Gees hier vir julle gelos, hy moet hier wees. En as jy nie sien nie, dan moet jy my ervaar. En ek kan vir julle sê, en Koenie is baie, in baie van my vergaderings, en hy kan getuig van weekliks, hoe ons die geese werking ervaar. Goed, so daar is die richting van sy kans, word so bepaald. En as ons by dit kan hou, en soos die vele sê, dit kan toepas, dan is ons op die rechte plek, nee? Goed. Ek kan dalk nou in terme van die gees, kan ons hier nou weer een bietjie nat maak, of gaan ek so van hierdie water vat, Jan, waar is jy?
Kan ik sommer vir hierdie water vat? Ja. Ek kan sommer vir. Ek sal vir. Ek is 'n plas hier. Goed. So, ons het ook gesien toe ons vir Simon Rosje net om op die Heilige Gees gedeelte. Ons het hom sommer vinnig maar net oor dit praat wat ons oorgestuur het aan Amerika toe. Die groot doel vir ons met sy besoek aan Amerika was om die profesie van oom Niklaas wat sê nadat die vierkleur wapper in Suid-Afrika vind daar 'n tweede Bartolomeus nag plaas. Die keer nie net in Europa in enkele lande nie, maar in die oor die hele wêreld. Nou vir die wat van u wat nie weet wat was die Bartolomeus nag nie? Die Bartolomeus nag was toe die Rooms-Katolieke die Christene en die Protestante begin vermoor het en fisies vervolg het in Frankryk, né? Hulle het in een nag het hulle mos duisende mense vermoor en julle weet van die brandstapels en alles wat toe nou daarmee saamgaan en dit was mos nou die rede hoekom al daai protestante toe gevlug het na Suid-Afrika. Né? Dit was die Bartolomeus nag genoem. Daai moord amper soos noem dit amper 'n oer, né? Daar in die 13de eeu rond. Min of meer. So, ons sieners sê daar gaan 'n tweede Bartolomeus nag plaasvind. En dit gaan die rede wees hoekom daar weer 10000 Christene van oor die hele wêreld blanke Christene gaan vlug na Suid-Afrika. En dis die boodskap wat ons vir daai gelowige wou gaan gee in Amerika. En ook nou wil gaan gee en hulle kan op YouTube vir Europa ook gaan gee. Want ons sieners sê wanneer daai blanke Christen afklim van die skip af op die kus, heet ons hulle welkom as burgers. Want dis die kern van hierdie volk. Dis die geldmakers wat na die tyd gekom het, die goudsoekers wat na die tyd gekom het, wat ons van liberalisme oortuig het, wat ons beroof het van ons man. Nog altyd. Die kern is die wat sy godsdiens eerste stel. Want ons weet, ons God sê vir ons, stel my eerste en ek gee vir jou alles wat jy wil hê. Gee jou alles. Het ons nie alles gehad nie? Het ons gegee, die bewyse is daar. Ons hoef nie te dink daaroor nie. Ons het alles gekry. So net om terug te kom na die Heilige Gees wat hulle geskryf het en verwys het, ons het die werking van die Gees. Ek gaan vir julle een staaltjie vertel wat in Amerika gebeur het. Simon hulle en ander moet toe doen die aanpraat. Ek wil nou maar net hê jy moet droog wees want gister het ek gesien so nat geskryf maar wil nie meer skryf nie. Simon het toe nou daar 'n vergadering voor 400 Amerikaners. Ons het nou al so ver oor die 2 miljoen Amerikaners bereik wat nou al weet wie Southlanders en Suidlanders. Die van u wat nog nie gesien het nie, ons het 3 dae gelede met InfoWars 'n halfuur onderhoud gehad. Grootste radiostasie in Amerika. Dit kan nie die Heilige Gees wees. Hier stap 2 onbekende ouppies namens 'n organisasie wat se naam nog nie op die bodem van Amerika se kontinent eers gepraat is nie. En in plaas van 4 weke wat hulle daar moet bly, bly hulle 6 maande. 6 maande. En is duur vir ons, glo my. Om kar te huur, verblyf alles, is nie bietjie geld, is baie geld. En ons het nie 1 sent van Suid-Afrika af gestuur nie. Nie 1 sent. Dan sien ek die werking van die Gees. Dan sien ek die seën en die voorspoed van die Gees. En as hy visa nie bepaal het, hy moes terugkom het, moes hy nog daar gebly het, want die uitnodiging is seker staan. Ek gaan nie vir julle detail gee van wat se poste en koördineringsposisies Suidlanders aangebied. Van hulle het ons aanvaar, van hulle kan ons nie aanvaar. Van hulle het ons aanvaar. 'N sentrale punt. Sieners sê, hier sal iets begin in Suid-Afrika. Wat ekskuus my rug. Hier sal iets begin in Suid-Afrika wat sal versprei oor die hele. Wie wat is dit? Suidlanders. Dis nie rasisme nie. Rasisme het begin ontwikkel in Europa. Die saak wat in hierdie land begin het, het nou versprei en ek sien hoe dit in 6 maande versprei. Dat ons met InfoWars die grootste radiostasie in die wêreld 'n halfuur onderhoud gehad het 3-4 dae gelede. Uitnodigings vanuit Europa, hordes. Hordes. En die boodskap wat ons vat, dis hele boeties en sissies, want die belofte wat vir jou as 'n gelowige hier sê, as jy aan my vertrou, as jy op my staat maak, as jy op my naam vertrou, sal ek jou nie teleurstel nie, ek sal jou uitred.
Die belofte is vir hy Duitser ook. En ons sien hoe Islam nou bezig is om Europa in te val. So ons sien klaar hoe die Christen vervolging gaan kom. Ons sien klaar die Bartimeus na is op pad. Jy kan hem al begin sien. Sien jy hoe perfect is al die dinge? Sien jy wat een groot vervullende tijd ons in is? Mense, jy wil nie weet nie. Wanneer hy blanke Christen hulle voete aan hierdie walle sit van oor die wereld, besef jylle dat hulle voete die eerste keer sedert konings in die Bijbel, sit al die gelowiges hulle voete weer in een landsgrens by mekaar. Besef jylle, wat praat ons hiervan? Ons sien hier sê, Amerika het God geweger om te lig gevind. Europa het sy kansen verbeur. Hy kom rug sy koninkryk in Suid-Afrika op. Dis op sien hy. Johanna Brand sê dit ook. En ons sien ons hier twee ouwens, wat een organisatie of een initiatief gaan verteenwoordig, wat hulle nog eers ken nie. Hulle praat met 400 ouwens, en die 400 ouwens, voor die vergadering sê die ouwe Simon, luister, jy nou nie te veel oor die Christen story, ons is nou nie baie oor die geloof. Ons weet julle broer is nou maar baie oor die geloof, ons weet. Maar, moet nou maar nie te erg, Simon sê van weet jy wat, ek is een sy van my. Ek kom vertel julle van ons, dis my werk hier so, dis my opdracht van my hoofdkantoor. Ek moet vir julle kom vertel wie is hy van ons. En ek moet sekere profesie met julle kom deel. En dis wat ek hier gaan doen. En hy gee sy twee hierdie aanbieding. En weet julle wat gebeur daarna? 7 uur, vraag die 400 se gehoor vir hom en ander hy vraag. 7 uur, ek het nog nooit so lang vraag uit in my lewe gehad. 7 uur, en weet julle wat sy vraag vraag het? Oor die Bybel en oor ons hier. Hulle begin een vergadering en sê, moet nie oor dit praat nie. Dan vraag hulle vir 7 uur, vraag hulle. 4 ouwens gee hulle harte daar in hy vergadering vir die vader. 4, in hy vergadering. Kom hulle tot bekering in hy vergadering. Dan lees ek in die Siegel, in die laaste dag sal ek die doodsbeenderen in beweging bring. Want die 10.000 wat nog niemand na toe vlug op die kus, is nog nie opgerig nie. Daar moet eers een herleving in die wereld kom, voor die boote kan kom in die mense. En die herleving is besig om te gebeur. Want in Amerika sien ek een president, en ek sê nie ek is een Trump of wat, ek wil nie betrokken raak in politieke rij nie. Maar ek sien een president, wat al die halfmaatjies en al die Islam tekens goed uitgegooid in die Withuis uit. En daar is weer een Bijbel op sy lessenaar. Dis wat ek sien. En ek sien Geert Wilders, wat die grootste oppositiepartij tans in Holland is, wat een behoudende is, wat een conservatieve is, wat sy volk die Hollanders verteenwoordig. En ek sien hom op een onderhoud praat oor die Bijbel. Wanneer laas het die staatsleiers oor die Bijbel oor praat? Want die doodsbeenderen moet in beweging begin kom. En hy is bezig om in beweging te kom. Een Franse sienkie te debat met een islamaaikie of een oukie op school in Frankrijk. En hy kom by die huis en hy verloor die debat, want die islam mannetjie ken Sharia law en hy weet hoekom wil hy Sharia he, en hy het al die feite, en al wat hierdie wit oukie vir hom kan sê is, nou we are a western civilization, ons is a westerse beskaving, o nou sê die Sharia oukie vir hom nou, waar kom het vandaan? Nee, ek weet nou nie waar kom het vandaan nie, nee, kom by die huis, ma, help my, hierdie vrou my vrou, ek kan hom nie antwoord nie, ek kan net sê, westerse beskaving, is al wat ek kan sê, o, ok, van waar kom het? Sy ma gee hom so paar flauw antwoord, hy sê, nee, ma, daai antwoord gaan nie werk met daai islam ook, daai islam ook nie ken sy feite, ek het nie genoeg nie, sy sê, nee, weet jy wat, daar is een ouwe boek, van jou oma Groeitjie, hy leed daar ergens, dis waar ons beskaving vandaan kom, weet wat gebeur nou? My vrou sê, sê, die gaan haal daai boek, wat in die boek is, van al die eind gaan wees. Daar begin die doodsbeenderen in beweging kom. En die vlees sal bygevoeg word, en dan sal die vader sy asem oor in die plaas. En wanneer die asem uitgeblaas word, dis wanneer die konflik, want die Satan gaan dit op die gedwee aanvaar en sê, o, as het nou herstel, o, nie, maar mooi, dis ok, nie, is nie ok. Nee, jy gaan oorlog om wat skrik vir niks. Skrik vir niks. En die blanke gelowige gaan nie wen in die wereld nie. Daarom het God vir hom hier een veilige hawe om voorbereid. Daarom het hy vir Jan van Riebeeck al 16
52 al gestuur om sy raadsplan, sy profesie in vervulling te bring. Dit is 'n groot verwagtingsding. Tjop! Goed, so ek wil net met julle deel daai leiding van die Gees, hoe dit vir Simon, as Simon nou hier was, kon hy vir julle ook sy wederervarings vertel het, van hoe die Gees daar werksaam was, hulle onderneem het, hulle gelei het, hulle gehelp het, en alles reggeroep het. Goed, so dan wil ek net vir die nuwe mense ook sê, dat ons het ons Suidlander webblad, net om julle 'n bietjie te vertel van Suidlanders vinnig, ek sal gou oor dit gaan. Die Suidlander blad is 'n webwerf waar ons artikels daagliks of 2 of 3, 4 per week plaas. Baie belangrik om dit te lees, want dit is 'n politieke opleidings, wil ek amper sê, webwerf. Sentrum, so to speak, nee. Want jy gaan lees daar van hoe hierdie establishment, hierdie wêreld, nuwe wêreldorde, lakeie, posisies, pionne, hulle kaarte hier speel. Ons lê dit baie keer uit in artikels. Daar's interessante artikels wat vir jou polities oplei, wil ek sê, dat jy ingelig raak, want hierdie Bybel sê my wese gebrek aan kennis gaan my volk te gronde. Gaan kry kennis. Lees daai webwerf. Dis 'n politieke opleiding sentrum, as ek dit so kan stel. Dan het ons die noodplan tot kom ons sê eers die suidlanders.org. Dis die internasionale webwerf wat meer senior georiënteerd is. Want vir daai mense is dit vir ons belangrik om die profesie te begin oordra, om die akkuraatheid en die betroubaarheid van Senior Vader te vertel en te sê daar het sy gesig. Hy het gesê vlugtelinge uit Midde-Ooste en Noord-Afrika gaan Europa binnestroom. Ons sien dit dan nou moet ons koop. Hy het dit 100 jaar terug gesê. Hy het gesê 'n oorlog in die ooste van Europa sal aanleiding gee tot die derde wêreldoorlog. Nie om begin nie, aanleiding gee. En ons sien die oorlog in die Oekraïne. Ons sien die oorlog in die Oekraïne in die ooste van Europa. Sieners sê nog dit gaan oor 'n grondgeskil en ons weet Rusland en Krimeera gaan beset en gaan annekseer. Net so, gaan oor 'n grondgeskil. Die Krimeera is sommer sy naam. Die revolusie in die ooste van Europa, presiese akkurate voorspelling van sy, presies op die dop. Dan sal 'n Turkse man, vandag kan ons sien Erdogan sal 3 hooibiedens aan die brand steek, dis NATO, Amerika en Rusland. Daar's die 3 hooibiedens. Goed. So net om vir julle vinnige paar van sy gesigte wat aan vervulling. Sien nou die presidentsverkiesing van Amerika. Baie interessante gesig. My dogter skryf verlede jaar in November skryf sy eindeksamen. En in die eksamenlokaal redeneer hulle 3 dae voor die verkiesing, wie gaan wen en alles. 90% sê Hillary gaan wen. En sy sê ewe rustig, Christine sê sy, nee, Trump gaan wen. En die eksaminator, die onderwyser sê, "Jesus, jy's so seker van jou saak. Hoekom sê jy hy gaan wen?" Nee, sê sy, "Sien maar net so." Hy sê, "Nee, ek het hy so gesê." Ja, sê sy. Hy het gesê, "Wit seentjie van die lys sal skoor met die swart seentjie." Nee, ewe dogtertjie nie. Sê my dogter. Baie mooi gesig daai, hè? Baie mooi gesig. 'n Swart seentjie lei die witrig osse, dis Amerika. Ooste toe om oorlog te gaan voer. Ons weet onder die Obama administrasie met Libië, Sirië, hoe hy die Amerikaners getrek het ooste toe en hulle betrokke in daai oorlog betrokke gekry het. Die swart seentjie trek in na die ooste om oorlog te voer. Dan kom die rooi beeste by. Dis Rusland. Rusland het mos eers in Sirië by, nee, toe kom Rusland by Sirië. Dan sien hy die wit seentjie van die leisels oor by die swart seentjie. Daar's die wit seentjie terug. Hy sterker en slimmer, sê ons hier. Maar dis die slegter deel van die gesig. Dan sien ek die aarde raak donker van die weste kant. Ons sal maar sien hoe dit gaan werk. Die gesig is nou in vervulling tot waar die wit seentjie die leisels oor. En ons sien hy slim en hy skerp, want teen al die aanslae oorleef hy. Goed. Hoe dit ook al sê, ek kan dalk vir julle hierdie verhaaltjie vertel op sy sterfbed het 'n op 'n oomie nie syne nie. 'n Oomie op sy 'n ou oom op sy sterfbed in Amerika het Trump gaan besoek. Toe sê hy vir hom jy gaan president word. Dis jare van hierdie land. Toe lag hy en hy dink nog minder van geloof want Trump was wat hy geloof het. Hy sê nee, dit sal hy. Hy sê jy gaan, maar en as jy word, sorg dat jy God in jou kant. Want as jy nie in jou kant, sal jy dit nie maak. En op die stadium dink ek het hy ons gekom. Want as hy nie gehad,
was hy lankal. En ek dink ons almal stem daarmee saam. En as hulle hom uitdaal, sal jy sien wat doen hulle met ons binne tot die sterre. Glo my, dan sal jy dit. Maar goed. Daar is die Suidanders.org is meer 'n profetiese om ons boeties, ons burgers wat ons welkom gaan heet eendag om vir hulle te sê, bewus te maak van hierdie profesie en sê moenie dink dit is vir jou verby nie. Moenie dink daar's nie vooruitsig hierdie beloftes is vir jou. God sal altyd sy uitverkorenes uitred. Hy sal altyd, hy sê ter wille van my uitverkorenes sal ek die tyd verkort op. Ek gaan op die tyd vervroeg op. Ek dink dis klaar besig om te gebeur. Dis hoekom ons hierdie herlewing gesien. Nog een is ek kan sê dat rasisme sal skielik op die voorgrond kom. Ons het dit gesien in die wêreld. Ons het gesien met Trump se verkiesing. Ons het gesien met Marie Le Pen wat enkele jare gelede 'n 4% party was, is nou 36%. Ons het dit gesien met Vroeike Petrie wat die sterkste regse prestasie sedert die Tweede Wêreldoorlog gelewer het en is nie nasies nie man. Dis al die fop nuus wat hierdie nonsens ons vertel. Dis geen nasies nie. Die oomblik wat jy behoudend is, dan's jy nou 'n nasie. Dis die grootste snerp oor die son. Dis om jou af te sit van behoudendheid af. Sodat die minnaars ons geld altyd kan oes. Want 'n patriot laat nie geld van sy land geoes word. Hy laat hy geld by sy volk. Dis hoekom hulle nie van patriotes hou nie. Want 'n patriot vat nie geld uit sy volk se sakke uit. Hy stuur dit oor see. Hy druk dit in die volk se sak. En dis die land wat ons sien vir ons voorspel. Goed, so daar is Suidlanders.org. Dis die Engelse weergawe dan tot Suidlanders se noodplan, noodplan.co.za. Dis 'n opleidingsentrum, die college, Suidlander College. Daar het ons tussen 40 en 50 submodules. 'n Module is byvoorbeeld, dit is 'n akademiese skryfstuk. Kom ek gee byvoorbeeld 'n idee vir julle van die kontrolepunt. Jy gaan nou in op hom, jy's op die stelsel, jy kry 'n wagwoord, jy gaan in, jy wil die kontrolepunt. Dis die ou padblokkade beginsel. Jy gaan in by die kontrolepunt. Jy weet niks van 'n padblokkade, niks nie, het jy al 'n padblokkade in jou lewe gedoen? Jy weet jy hoe hy werk? As jy weet hoe hy werk, weet jy hoe hy werk, jy weet hoe hy werk nie. Jy gaan in op die stelsel, jy laai kontrolepunt af, hy vir jou sketse, hy wys vir jou daar's die pad, wys hy vir jou, hy wys vir jou strepe, hy wys vir jou waar sit jy die hindernisse, hy wys vir jou waar sit jou stoppergroepe, hy gee jou die afstande alles. As jy hom geleer en gelees het, skryf jy eksamen, as jy bo 80% kry, gee die rekenaar vir jou 'n bevoegdheidssertifikaat, jy kan hom gaan uitprint en jy kan hom lamineer as jy wil. So die dag wanneer daar 200 tot 300 vlugtlinge by 'n vlugtlingplek aankom wat geen kennis het nie, maar ons sê wie het die kontrolepunt module gedoen? En die ou steek sy hand op en hy het sy bevoegdheid dingetjie by hom, dan kan ek vir hom sê, "Staan jy hierso?" Vat jy hierdie 30 weerbare ou, gaan rig my kontrolepunt op 30 kilometers van hier op daai kruising op daai pad en daai pad toe. Hy's nie 'n volleier nie, maar hy's meer 'n leedhof. Hy's minstens 'n halwe. Hy sal die volleier word soos wat die ondervinding. Goed. Daar is byvoorbeeld ontlontingsmodule wat 'n dokter 'n dokter, een van die vooraanstaande trauma bedieners in die land vir ons geskryf het. Sy's in Kaapstad, sy het kontrakte met die polisie om hulle berading te doen. Sy het vir ons 'n module geskryf en gesê daar's eenvoudige goed wat jy kan doen wat so groot verskil aan iemand maak wat onder skok en trauma verkeer. Familielid mag dit net nie met 'n familielid doen nie, dit moet 'n vreemde een wees wat dit op jou toepas. Vra vir die ou wat het hy geryk toe hy in daai skoksituasie was, wat het hy gesien, wat het hy gehoor? Wat 'n paar eenvoudige vrae sê sy wat die herstelproses van daai skok toestand soveel sy sê honderde persente verbeter. Waar jy 10 jaar sou vat om te van daai skok te herstel, gaan jy nou 6 maande of 'n jaar vat. Net daai basiese gou vir jou bedien. Nou vra ons by 300-400 mense, wie van julle het die ontlonting module gedoen? Ek het hom gedoen. Goed, vat daar's 20 mense wat net voor hulle uitstaar, hulle is in totale skok, gaan werk met hulle. OK, so daarvoor is die noodplan tot CO.ZA, julle sal sien wat se werk daar ingesit is. Dis jare en dis professionele mense wat daai modules geskryf het en in mekaar gesit. Goed, so julle kan as jy noodkamp op CO.ZA, dis nou die drie webwerwe. Dan kan ek maar net miskien terugkom met die draad en dan gaan ek nou maar vir julle geleentheid gee om my vrae te vra. Ons weet om die klas het gesê van die horingdraad. Nou goed, ek gaan nou definitief nie sê waar hy is of wat ook al nie. Dit maak nie saak nie. Wat ek vir julle gaan wys is die beginsel van hom.
Dit is dat ons het ergens een grenslijn, baie ver en baie lang, en waar ook al heel gaan, gaan ek nou nie sê nie, maar om ons hier te sê, op hierdie grens, ons hele land, die hele Suid-Afrika, kom ons teken om net gaan Suid-Afrika hier die kleine, ek sal nou vir julle bietjie omloop, en julle sien terwijl ek so skryf, ek sal net bietjie omloop vir julle oorwys. Goed, ons het die hele Suid-Afrika in klein sektore opgedeel. Een sektor is een gebied, plus minus, hy is altyd tussen paaie, om het vir ons makkelijk logisties te maak. 30 km by 30, by 30, by 30. So, meeste van dit een vierkant, een sektor, partykeer is hy 3, soos die paaie dit vir ons toelaat. Maar ons het probeer om nie verder as 40 km te gaan op een sykant, noem het maar op een grenskant, sy afstand. So, in jou brein kan jy vir jouself sê, hier hele land is opgedeel in blokkies, 1176, dink ek, ek kan nie mooi precies die syfer nou nie onthou nie, is hy opgedeel in sektore, elke sektor het sy nommer, oor die hele land, elke sektor nommer, van nommer 1 af, tot 1211, is elkeen sy nommer, en op hierdie grens, so jylle verstaan dat in Suid-Afrika, is hier die hele land in blokkies, min of meer 30 by 30 by 30 by 30, of 30 by 30 by 30, driehoek of vierkant opgedeel, elkeen het een nommer, en dan noodwendig op ons grenslijn, le die grenslijn, bijvoorbeeld sê nou maar oos of west of noord of syd, ek nie sê precies dit nie, le haai sektore. Maar as ons nou ooral sektore, nee, want onder die hele land is sektore, nee, maar op die grenslijn het ons reeds, daai sektore het reeds bevelvoeders, die sektor aan die veilige kant van die grenslijn het reeds sektor bevelvoeders, dis ouwens wat 80% van hulle is, nie eers Suidlanders nie, dis maaikies en vriende en dinge en goede, wat hulle oor baie jare by mekaar gemaakt het, en ouwens uit die oude dae uit, want hulle ken ons daarom een beetje baie mense, en hulle is, het ek belet om bijvoorbeeld op een Suidlander vergadering te kom, vir geen risiko rede nie, maar dis ouwens wat daai werk kan doen, en ek raas nie te veel oor hulle name en so verder nie, nee, goed, so daai het al bevelvoeders met een paar manskappe nie genoeg om hierdie gebied te beskerm nie, maar genoeg om ontvangspunte op te rig, wat die vlugtelinge, want nou kom die manskappe in, nee, nou kom die manskappe in, en dan breid daai verdedigingsmag, breid dan ons nou in, want elke 20 oekies wat kom, het 2 of 3 of 4 van hulle gelicensieerde wapens, dat hulle mag hee, en hy kom daar aan en dis vermoor. En tot op hun punt, wanneer jy elke vier sektore op die grens, het een gebiedsbevelvoeder. Daar is een gebiedsbevelvoeder. Daar gebiedsbevelvoeder is een radiokommunikasie wat reeds geïnstalleerd is, opgerig is, met die sektore. Die gebiedsbevelvoeder communikeer na een HK toe, en so elke vier het een gebiedsbevelvoeder. Elke vier het een gebiedsbevelvoeder. Elke vier het een gebiedsbevelvoeder. Wat na die HK's toe communikeer. Met radiokommunikasie. So dat ons inlichting kan verifieer, inlichting kan deurgee, en die ons op hoogte hou van wat aankom. Gelukkig kan ons op hoogte hou van die vlugtelinge wat aankom sê, dis wat daar in die gang is, dis wat daar in die inlichting word verwerk. En ons kan ons burgerlijke verdedigingsgebied, wat wettig, nationaal en internationaal is, kan ons oprig achter daai grens wat ons opgerig het. Ons maak, jy het al die recht in die wereld om het te doen. Gaan lees maar jou protokolle in die Geneefse Conventie. Niks met United Nations te doen nie, is die protokolle van die Geneefse Conventie. Dis die sê, jy mag geen parapet in die lucht skiep. So nou nie vir hierdie Facebook warriors, wat vertel ons gaan met United Nations, en ek weet nie wat sy nonsens alles nie. Asseblief. Goed, so daar is die grens effect en die grens gedachte. Ek wil toch 1 module vir julle uitlig. 1 module wat vir my baie belangrik is. Ek gaan nie die nacht maak. Een module wat vir my rechtig baie belangrik is, hy is op die module, dit is die waar-eenheid module. Dit is baie belangrik. Ek wil hom toch uitlig. Daar is baie modules, maar dit is my belangrike logistische. Baie van ons mense in die stede veral, gaan nie noodwendig altyd met hulle voertuig kan uitkom. Of, jy gaan met jou voertuig uitkom, wat mense hier moet, ons gaan nie op vakantie nie. Ons is hier een situasie waar, dankie, ons is hier een situasie waar Malema by een gesloote vergadering onlangs gesê het, every road that has been closed, the past 15 years, will that day be closed on one day?
elke pad wat die afgelopen 15 jaar in hierdie land toe was, sal in die tyd gelyk allemaal toe wees. Dan kan jy as Suidlande, as voorbereider, kan baie makkelijk in die positie kom, waar jy nie vervoer het, waar jy op jou voete is. Jy moet mooi verstaan, hierdie mense, jylle kan wat die deel is in die Bybel, Obadja 1, waar hy sê, hulle sal op die kruispaaie vir julle voorlee. Ons gaan op die kruispaaie voorlee. Dit is een fysische situasie. Goed, dis hoekom die waareenheid een belangrike een is, om met julle te bespreek. Dit is bijvoorbeeld, kom ons sê, jy is nou op jou voete, jy is uit jou voertuig uit, jy gaan hier oor een berg of iets, jy kom op een plaas, elke paar kilo's kom jy op een plaas, hier in julle wereld, elke paar honderd meter, plaas is dat nie so groot as jy. Maar jy kom op een plaas en as een stoor, gaan kyk in die stoor, is al trekker. Is al trekker. Wat as jy onder skok is, dink jy nie aan sulke goed, die mense skok is aan het. En jy sal by jou trekkerspoor voorbij loop met jou bebloede voete en bloedblase wat jy Chinese skoene gehad en die goeie stapskoene vir jou gekoop, wat jy nie geluister door die Suidlander sê, maar hy voor nie. Ja, jylle sal sê, jylle sal hierdie dinge nog onthou. Ek hoop jylle koop jylle vrees. Goed, ek moet maar bietjie humor op in sê, want dit hand in hand, dit is ons waar. En ons blymoedigheid lê ons kram, sê die vrou. Goed. So nou loop jy by een stoor voorbij, nou sê jy, ek is nie een goeie kunstenaar nie, julle hoor, maar kom ons probeer, daar is een trek, ok, daar is een, sê julle is een trek, daar is een, goed, daar is een trekker, daar het hy een hak, en daar het ons een waal, een sleepwaal, en daar het ons nog een sleepwaal, goed, kom ek geef julle voorbeeld, ek gaan julle voorbeeld geef, in die Noord-Vrystaat, wil sê nou maar Oost-Transvaalders oor die grens, argument sal wil. Ons het die boere op die noordgrens teen die Vaalrivier, van Villiers af, van Oranjewil af, is daar boere opgerig, wat die concept verstaan. So kom ons sê, daar is die Vaalrivier, kom ons teken nou maar die Vaalrivier hier so, in die Koppiese Afrikaanse kaart. Kom ons sê nou maar daar gaan, die Vaalrivier. Nou bijvoorbeeld, kom ons vat nou maar Robertsdrif, Gladdedrif, Villiers, De Nijswil, Oranjewil, al die brug oor die rivier. Kom ons sê nou maar, dit is soos Malema gesê, daai nacht maak hulle al die brug toef. Daar staan 2-3000 op my. En dan het hulle die AK's wat hulle afgeleid in Kaapstad en in Rwanda, is hier, hulle is klaar hier, maar dan sal uitgaan. Geloof my, dan sal bietjie paar, hulle gaan bietjie geweer vier. Hoe sien hulle sê, Engeland voer wapens en Rusland in die geheim in Suid-Afrika en om teen ons gebruik te word. Dis wat die profeet sê. So ons moet nie dink hierdie spiedekies. Hierdie cowboys en kroeks van ek en my 20 manne, ons gaan hier, gaan ons een stand maak. Jy sal sien wat word van jou stand. Jy kan nie jou self oorskat, dit is een baie gevaarlike militaire begins. Baie gevaarlike. Oorskat eerder jou opponent. Oorskat hom eerder. Plaas jy er baie veel te posies. Goed, brug is toe, wat nou? Hier kom Suidlanders nou aan, brug is toe, kan nie oor gaan nie. Nee, die GD's wat gesê het, hulle gaan die brug oopmaak. Jy sien hulle nie eers nie, hulle is weg. Hulle is weg, glo my. Ek het gesê hoe dapper ouwens, in hofsake, vinnig, in ander richting draai. Het het ook baie gesê. Goed, so, daar sê, brug is toe, wat nou? Nou het die boere klaarinstrukties. Daar is sekere grondpaaie, wat tot 10 rivier gaan, waar die brug is, gaan soen toe, swem die rivier. Dis al, dat is nie van alle manier. Die kan nie daar bly nie. Mense dink is een oplossing, nee, ek kan nou nie so ver, en ek het nie beter om nie. Nou weet wat, ek nie so ver loop. Ek waarop jy dit? Jy het nie die kese nie. Toe Duitsland terugval uit Rusland uit, toe kom die opdracht van die generaals deur, en sê, allemaal wat kan aantreen op aandag staan, mag saam terugval, die rest moet bly, dat die Russe hulle gevangene neem. Daar het manne op aandag gaan staan, op stompies wat die vorige dag afgeskiet is, om nie achter te bly. En die mense wat sê, ek bly maar sommer in my huis, dis ok, jy daag God uit. En sieners sê, God bring een geest van verskrikking, door te sê, dit lichtelik te maak van ek gaan maar somme bly, moet daai nie skrik nie,
uitgangspunt. Die profetie sê, hy bring die geest van verskrikking. Jy sê eintlik vir God, die geest van verskrikking sal nie op my indruk maak. Kyk maar waar jy. Goed, so swem deur die rivier. Maar aan daai ander kant van die rivier, ek gaan jou 'n voorbeeld noem, ons het een. Daar is 'n hele paar, ek kan nou Barry noem en ek kan Henny noem en ek kan 'n hele paar noem. Maar kom ons noem hulle maar die een. Hy nooit minder as 9000 liter diesel op sy plaas. Nooit. Wanneer hy op 9000 kom, dan vul hy weer aan tot op 35000. So hy gaan enigiets hê tussen daan. Maar kom ons sê hy is nou op sy minimum met 9000. Daai selfe boer, sy buurman het 65 trekkers. Sy ander buurman het 12. Sy ander buurman het 15. So baie vinnig het hy 90 trekkers. Baie vinnig. Hy het vir my gesê halfdag. Kom ons maak dit 'n dag. Daar's nie weer mag wat so sulke logistiek het nie. As jy weer mag met sulke logistiek op hierdie spoed. Hierdie trekkers ry elke jaar tussen 8 miljoen ton en 16 miljoen ton mielies in die bestek van 3 maande sê jy. Dis die vervoerkapasiteit wat ons. Goed, daar kan brandstof nie wees nie, maar hierdie ou gaan 9000 hê. Hy gaan 9 hê. En daar gaan nog wees, wat gaan hê? Die in 2000, daai in 5000, die groter boer gaan dalk 20000 in sy stoorfasiliteite. Hy gaan dit nie verlos nie, want dit gaan gebrand word en gevat word. Jy kan ons dink wat gaan diesel gebeur wanneer jy jou plaas verlaat. So hy gaan graag afstaan. Dit kan jy waarop. Hierdie persoon self gaan dit met liefde, hy het klaar afgestaan. Hy sê daai dag gee jy dit alles. Dis nie eers 'n kwessie. So 90 trekkers met 2 waans kan ons vandag môreoggend begin, môre maar het ons 90 trekkers op daai rivier aan die ander kant van die rivier. 90 trekkers, elkeen met 2 waans. Ons laai 60 mense, kom ons sê 60 mense. Julle weet hoe lyk die foto's van Sirië en Libië en albei plekke waar mense vlug. Hulle laai sommer 90 net op die trekker. Glo my, jy gaan mense op Disselbome sien sit. Glo my. Jy gaan op die Disselbome sit. Ek gaan daar sit voor ek loop. Ek wag op dit vir jou. Ek gaan op die dak sit voor ek loop. Ek. Kom ons sê nie eers julle nie. Ek sit op die dak voor ek loop. Dit waarborg ek vir jou. Maar kom ons sê 60 mense. Om dit konservatief. Ek kan vir julle 100 mense nie. Maar 60 maal 9 is 5400. 5400 mense wat binne 'n dag gelaai kan word. Vandat hy 'n vlugteling is wat nat deur 'n rivier geswem het. Hy het nie meer kos by hom nie. Hy het nie meer ander klere by hom nie. Hy het niks by hom. Het ek onmiddellik bemagtig en ek het hom vervoer. En ek het hom nie net op vervoer nie. Want in elke boer se stoor is seile. As ek 'n seil oor daai wa gooi vanaand in die Hoëveld in die winter, laat die seil weerskante van daai wa af hang tot op die grond. En ek sit 30 of 40 mense so sardiens onder daai wa, sal nie een doodgaan van die koue. In die Hoëveld se winterkrag toe. Die ou teen die seil moet net maak soos daai pikke wyne daar in Noord-Antarktika. Hy gaan net 'n bietjie middel toe, nee. So 'n halfuur teen die seil, dan moet die ou binne toe gaan. Dis al. As dan niemand doodgaan nie. Van 'n persoon wat nat geswem is, dalk in die winter. You never know. Dalk in die winter nat geswem is, gaan die volgende minuut op 'n dalke toe waal, want die nat oes sit ons op 'n wa met massakante en ons gooi die soutboer. En hy sit met daai nat lyf teen 'n wildvreemde. Nou is ons baie nie vir mekaar nie. Nou gee ons nie om van hierdie ou wat so gemaak het en dit gesê het en Nee, ja, kom jy naaste liefde nou vinnig terug, hè? Nee, jy sit dan graag teen hierdie ou wat jy so sleg gesê het. Want hy maak jou warm. En na 2-3 ure op my waar, dan sien jou klere ook al so bedroog. Ja. Van geen logistiek tot vervoer tot 'n seil, met ander woorde tent fasiliteit, noem dit nou maar so. Die ander toerusting wat in die boer se stoor is, is sakke, leë sakke. 'n Melkboer het duisende leë klein sakke. Ons ou balsakke wat ons in die weermag gehad het, onthou julle? So 'n lang sak, is so. As jy hom gevat het, het jy alles by jou. Wat is 'n gooiingsak wat net bietjie kleiner is anders as 'n balsak? As ek vir jou niks het nie, 'n gooiingsak gee, 2 liter leekoukorrel wat ek op 'n asoop gaan optel het. En die vrouens het vir ons 'n klomp beeste geslag en sulke dun biltongies gemaak, lekker kliphard droog.
dat ek jou water en proteïne binnen in jou sak en dan gaan ek in jou ontplooi. Dis logistiek. En die Afrikaan bring nooit logistiek saam met. Hulle wat gaan aanval, het die beginsel van movement is life. Waar hy gaan eet hy, en hy eet klaar en hy gaan ver. Dit is wat Henry Kissinger gesê het, gewees is tyd of secretary van Amerika. If you don't have a weapon and food in the time coming, the roaring masses, the roaming masses, will destroy everything. Hierdie malende massas wat nou moet kos kry, want die kos in die stede is nou lang dood. Hulle maal nou deur almal ons maras en drakensbergers en brahmane en merino skape en hulle eet en hulle eet. As jy nie daai vermoë het en jy kan hulle nie keer nie. En sê ek ons gaan keer by die ek weet nie waar ons gaan keer nie. Ons sien hulle sê die grysonder gaan deur, klink nie vir die swart kom deur nie. Maar dit beteken nie dis waar ons die lyn getrek het nie. Die Vader weet waar daai lyn is. Maar as ons sien ons moet terugval, dan sê ons net vir daai sektor bevelvoerder, val terug na sektor 3 2 1 toe. Val jy terug na sektor 3 2 2 toe. Val jy terug na sektor 3 2 3 toe. En ons skuif daai grenslyn met een radio op. Skuif ons om 30 km toe. En ons sê vir hierdie sektor, stabiliseer vir my hierdie sektor en kyk na jou oostelike of westelike of noordelike sektorlyn as 'n grenslyn vir bedreiging. Stabiliseer my sektor. Of ek sê vir hierdie sektor, met jou terugval, vat al die skape en die beeste wat daar is, vat hulle saam. Vat hulle saam. Want hierdie malende massas, want hier kom 'n mag van 200,000-300,000 wat ons nie kan keer nie. Dan laat hy kom. Ons maak vir hom oop. Ons maak vir hom oop. Ons skep honger pockets. Honger pockets wat hulle in Joegoslawië en Georgia gedoen het. 'N Honger pocket. Hier is nie landerye nie. Hier is nie silo's nie. Hier is net vee. Vir honderde kilometers. En ek gaan hom nie laat loop teen 'n spoed van 5 km per uur nie. Nee. Onthou ons is daarom nou by die burgerlike verdedigingsgebied. Ons mag ons verdedig volgens internasionale wet. So ons groet hulle mee ou. Kwa! Hallo. Ja, as jy daai kwa hoor, dan loop jy nie meer 5 km per uur nie. Dan loop jy tussen die 1 km per dag. Glo my. As jy spoed neem af. En dan loop jy 1 km per dag, so 20 dae, het jy 20 kilo's maar geloop. Maar vir 20 dae het jy nie een skaap en nie een bees gekry nie. En as jy nie meer lus om nog aan te hou, wat hoe lank gaan ek nog loop voor ek weer 'n skaapie kry? En as daai 300 of 400 of hoeveel duisende loop, want logistiek is jou grootste vyand by getalle. Is jou grootste vyand. Moet dink hoe jy vir mense of nie stroop het mense. Regtig. So dit is taktiek reg. Dan as hy omgedraai het, wat is dit reg gedoen? Dan is ons by die punt waar sien ons is vir druk die hand toe jy wat boontjie sak ons op. Dan begin ons. Want ek het mos nou nie my huis vir die ou gegee daar in Pretoria nie. Jy het mos nou nie jou huis vir hom gelos het vir hom gegee nie. Ons het hom tydelik afgegee. Nie omdat ons wou nie, omdat dit deel uitmaak van 'n strategie. My eie ons eie plase lê op die Vaalrivier, daar tussen verenigings. Sien nou maar verenigings is hier vir is in die Vrystaat. Op by R45. Ons plaas hulle daar. Daai plaas is hulle se vier. Ons het ook grond. So. Want hoe langer hulle daar op daai grond maal en eet en plunder en steel, gee ons tyd hier. En ons het tyd nodig om hier gekoördineer te raak. Om jou bevelslyne, want daar's nog ruimte vir baie bevelvoerders. Baie. Ons sien dit gesien as om meer wees as hulle in die rebellie. Hulle was 12-15,000. So ons praat van tussen 15-20,000 weerbare manne wat gaan met werk. En om 15-20,000 mag te kontroleer, te beheer, opdragte te gee. Kom ek vat julle gou weer in die trekker en sleep ons toe. Hierdie sleep ons laai hulle daai vrouens en kinders en almal laai hulle op daar met niks nie. Hulle het hulle seile vir tente. Hulle het op hierdie wa 'n water 'n tank gelaai wat 2000 liter kan vat en nog 'n want dis alles op die wa een het op die module. Nog 'n tank. Sien nou maar daar's 4 tanks. Ons het 4 tanks nodig op 'n wa. Wanneer ons nou by hierdie grenslyn verby is en in hierdie gebied word jy
op een plaas. Hierdie ou wat gelaas het nou nie kos nie. Nou, ek het nie kos vir hom nie. Verstaan, niemand het kos nie. Kom ons nou dink, hoe gee jy vir sulke getalle mense? Hoe gee jy vir 5400 mense kos? Wie kan hier voorberei vir 5400 mense? Nie eers vir een dag nie. So ons moet ons so vinnig as moontlik, want jy kan vir weke gaan sonder kos. Maar ons wil hom binne 2, 3, 4 dae, as dit die wil is van die Vader, wil ons hom op 'n plaas hê. Dan sy nie meer 1000, dan sy 30, 40. Want daar's honderde en duisende plase in hy groot raadkamp wat ons hier gesien het. En as daai vrou en kinders, want nou sê ek vrou en kinders, manne so saam, hulle kom daar by die plaasie uit en hy sien hoor, ons is by die Jaco Snyman. En nou Jaco Snyman, dis nou waar my vrou is, ek weet dis op daai en daai pad. Nee, ek sien hier's my vrou nou. Hy die boer ontmoet en sê, Jesus, sal jy vir my mooi, want ek kan nie dat Jaco of Jannie, wat nou Jaconien se man is, kan nie nou daar bly nie. Hier's probleme aan die kom, ons moet hier lyn waar die grys hoendertjie kon deur, maar die swart nie kon deur nie. Daar moet iets gebeur om die swart hoender te keer. En ek kan dit regtig nie alleen doen nie, as ek dit kon, het ek dit gedoen. Dis reg met my, maar ek kan nie, verseker nie. Ek kan nie. So nou sê Jannie vir sy vroutjie, luister, ek het met jou Jaco gepraat en Jaco sê hy is mooi na jou. Nou weet hy sy daar wegry, my vrou gaan nie doodgaan van die honger nie. In die aande gaan hulle daar op die matte in die huis laat slaap. 40 mense so sardines op enige sitkamer mat. Gooi die, hou net die vrouens en die seentjies een kant uit mekaar uit. Gooi die gordyne oor en die kombers oor. Môreoggend staan almal op en hulle doen hulle ding daar. En jy weet jou vrou is versorg en sy's veilig. So veilig as wat jy haar gaan kan hou. Want dis waaroor dit hier gaan. Daar gaan ouens wees wat eers nog daar gaan wil bly en dan gaan jy dieselfde situasie kry as die boer oor of waar die vrou hom gaan wegjaag en sê ek het oor die radio gehoor hoe daai ouens daai grens verdedig. Ek het gehoor hoe dit gesneeuw het daar en daar om jou. Jy sit hier in die kant en hy's 'n jong fikse man, hè? Julle kan nou hoor hoe gaan dit gaan lê. Dis 'n praktyk. Dit is regtig goed gaan wees. Goed, maar hier op hierdie maand kom hierdie mense nou hier aan. Hy het nou sy vrou gegroet, nou gaan hy terug sektor toe. Hy kom by die sektor met daai trekker en hy sleep hom met vier goed op. Eerste trek, nou 300.000 liter diesel is niks. Mense, daar's klein depotjies wat soveel diesel het. Dis nie baie. Net om by wyse van voorbeeld. As ons een so depot, een so fasiliteit kry, iemand gee hom wat ook al maak nie saak nie. Ons kry hom. En ek sit 2000 liter diesel op hierdie wa. Dan is dit 150 trekkers. Elkeen moet 2000 liter diesel. Met 2000 liter diesel ry hierdie trekker, dis 'n 80 tot 110 kW trekker. Plus minus 500 kW. Met 100 liter. So met 2000 liter gaan hy plus minus 10000 kW ry. 10000 km. So ek kan hierdie trek kan ons ontplooi vir 10000 km. En hy het sy water by hom. Hy het sy mielies by hom en hy het sy biltong by hom. En hy het sy seil by hom. So hierdie 60 man wat op hierdie wa ry, is toegerus met hulle tent, hulle seil wat hulle oor die wa gooi. Hulle het hulle water by hulle. Hulle hoef nie by 'n rivier of 'n drinkwater drinkplek te gaan staan waar risiko is nie, want die ander het nie water nie. Hulle gaan by al die waterbronne. En hulle gaan by al die kosbronne wees. Hy het dit nie nodig nie, want sy kos en sy water is by hom. En ek kan hom 10000 en ek kan 150 van hulle kan ek 10000 kilometer ver ontplooi. 150 maal 6 is 9000. 9000 weerbare manne wat jy 10000 kilometer kan ontplooi die hele tyd. En in daai gebied het ek nou vir julle gesê, die radio koms in daai sektore en ek gaan nie detail gee nie, is reeds opgerig. Dan so 70% van die gebied. En veral in die 70% mees gevaarlike rigtings van waar gebeur, soos dit gelyk het. Eers gaan nog die ander probleme. So ek wou net die waarheid vir julle dat julle kan sien hoe kan ons in die Suid-Kaap plan mense bemagtig van 'n ou wat niks het wat deur 'n rivier swem. Hy dalk op sy skoene op aan die kant van die rivier met sy skoene. Vat ons na 'n posisie toe waar hy 'n behuising het.
waar hy voedsel by hom het. Want nou, as jy daai tanks gelaai het en jy ry nou hier in die Vrystaat op 'n paadjie en jy gaan hier deur 'n dorpie of deur 'n klein plaaswinkeltjie langs hom verby en die eienaar is nog daar en hy sê vir julle luister, vat alles hier. As jy loop op die voetloop kan jy dit vat wat jy dra en ek waak of jy nou 5 kg gaan jy die 15 kg koekmeel wat jy gevat het, gaan jy neer op. Want hy raak swaar. 10 kg na 5 na 10 kg raak swaar vir alles sappie. Maar nou is jy op hier eenheid. Nou laai jy daai waaprop vol. En nie net die waar nie, daar's nog 3, 4, 5 waans, want net van daai een boer af het ons 100 waans gestuur. So hier gaan hulle. En kry ons op 'n pad, 'n pad van kade deur revolusionêres. Jy sien na brand die bande en daar groet die aap aan jou op. Dan gaan jy met hierdie 4x4 90 kW, 110 kW sonder om die draad te knip. Jy ry oor hom. Nee? Ry ek met daai trekker, daai sleepwas waar julle met julle 4x4 bakkies nie sal. Dit waarop. Met 'n 4x4 bakkie nie sal. So as ek op 'n pad ry en hier's revolusionêres wat 'n brand veroorsaak en ek sien hier gaan ek nou veld. En daai taxi besluit, hy het ook nog petrol en ek gaan agterna ry. Good luck. Kom ons kyk hoe ver ry 'n taxi agter 'n 90 kW 4x4 trekker met sleepwas. Kom ons kyk hoe ver hy agter. Hy moet nie te ver agter my ry nie want ek hak dalk net af. Dan kyk hy wat doen 'n 4x4 trekker met 'n taxi. Verstaan jy? Van iemand wat geswem en niks het. Niks het. Het ek jou in 'n posisie gebring met een van die modules op daai noodplan tot sy ou tot sy. Met een module ek jou in 'n posisie geplaas waar jy vervoer het, behuising het, voedsel kan hê, miskien het die boer 10 sakkies mielies wat aan sy stoor lê, gooi hom op die wa. Miskien het hy 'n halwe 210 liter drom wat daar staan of 'n pot, gooi hom op die wa, gooi so dan vol water en gooi hom so dan vol mielies. Na 24 ure is daai mielies sak. As jy nog vol, dan kook jy hom op daai kaboemies, lekker sagte kaboemies. Daar eet jy, daar jy energie aan die stelsel. Van niks, van niks. Daarmee sê ek nie jy moet nie voorberei nie. Verstaan my baie mooi, want dis 'n baie dis plan B. Plan A is jy's in jou 4x4 in jou kar, in jou bakkie, in jou waandjie. Jy het 'n tent, jy gaan voortydig. Jy's deel van daai siener deel wat sê ek gaan na die beste. Jy gaan. So jy's nog nie in 'n vlug situasie nie. Maar jy het klaar die tent, want jy's dan die ou wat ons voortydig hierdie oues se skelet en staf begin uitbrei. Want vir jou wat voorberei kan ons sê en aanwend as 'n leier en sê jy het 'n waandjie, jy kos, ja, ek het. So jy sê afhanklik van enige middele nie, nee, is nie, sal jy asseblief vir my by sektor 321. Hier's vir jou sektor, hier's die foto van die plek. Daar's hy. Elke sektor bevelvoerder het sy sektorkaartboek. As ek oor 'n radio vir hom sê gaan na sektor 222 toe, weet hy basiese sektor en ek gee net op wat hy na sektor moet gaan doen. En ek kan vir jou sê, gaan jy na daai sektor toe en gaan setel jou net by die volgende koördinaat. Dis reg, jy gaan net so toe, jy gaan sit daar met jou waandjie, staan jou tent op en jy maak jou vuurtjie en jy eet en na 3-4 dae sien jy, hier kom 20 mense aan. En ons gee vir jou, ons het klaar die instruksies vir jou gegee. Wat jy moet maak, moet die mense raak. Onmiddellik begin ons in 'n koördinerings vermoë met die nodige logistiek. Nou hier logistieke aanbieding vir 'n brigadier in die weermag weer wat baie ondervinding het, val hy van sy stoel amper letterlik. Want hy het so gevloek dat hy sy balans op die stoel verloor het. Toe sê ek, nou kom wat nou fout? Toe sê hy nee. Jy het hier 'n groter verbod as hy weermag. Hy sê vir my, onthou jy hoe lank moet jy aansoek doen vir 10 of 20 Kaspers? Hoe lank moet jy aansoek en indien papiere en dan kom hy en as hy eens 'n tankie vol nie en hy moet vol en. Hierso sê ek vir daai boer met daai diesel moet een op. Ek hoef nie eens 'n oproep te gee. As hy sien dit gebeur en ek kan nie eens met hom gepraat, weet hy klaar want hy's in die suidonderstelsel. Hy weet klaar as die brug toe is, want sy mense monitor die brug op die noordvrystaat. En hy weet wanneer hy brug toe is. En dan weet hy, hy moet sy trekkers kry. 'n Dag dat hy 100 trekkers wat aan die ander kant van die oewer vir daai mense mag maar verraai. Dis maar net een module wat ek gou weer. Daar's nog ander modules, VBS modules, ontblonting soos ek sê, kontrolepunt modules. Gaan in asseblief onderleg julleself. Ons moet begin gefokus raak. Ons kan nie meer hierdie lang houding hê in hierdie tyd nie.
ons moet hierdie tyd gebruik om gefokus te raak, om onsself te begin oplei vir wat kom. Daar is nie 'n vraag oor wat kom nie. Ek het vanoggend inligting gekry wat ek nie vir julle kan gee nie. It's not good. It's not good. Gebruik die tyd. En ek weet nie of al meer baie is. Die geleerde ouens sê dit vinniger as wat ek het sê. Maar kom ons kyk. Enige vraag wat julle kan maak? Engels oorslaan. Ja. Jy verstaan my Afrikaans. Ja, nee, ja, jy kan Engels praat. Maar, nogthans. So, we speak about the Geneva Convention with regards to self-defense in certain circumstances. But if you don't have a chance to get to places of safety that's pre-arranged, and you start to take preemptive measures to protect yourself and your family and your friends, but you're not in a position that the Geneva Convention approves of, what are you saying? That we are now subject to legal action? Of course. Ek sê ook in Afrikaans antwoord. Ja, nee, in die aard van die saak gaan jy, een van die bepalings in die burgerlike verdedigingswetgewing is dat jy een gebied afmerk, afbaken en sê, this is a civil defense area. Dus hoekom kry jy dan ook die tekens, die driehoekie, niks te doen met vrymesselarij en allerlei nonsense nie, dis 'n Geneva konvensie teken, hoekom hulle daai ingebring het, die Geneva konvensie, is omdat daar al hordes, minderhede aan volkshoorde blootgestel was. En hulle het gesien, hierdie minderhede het nie 'n kans nie. Die regerings is in 90% van die volksmoorde in Afrika betrokke by die volksmoorde. Wat ons die inligting wat volgens gekry het bevestig dit verskyn. Maar kom ons los dit. So, toe het hulle die Geneva Convention en daai civil defense kom ons sê vermoë beskermingsmaatreël. Dis die enigste wat jy nou maar kon gee. Dis sê, goed, hier gee ons 'n internasionale reg aan 'n groep wat onder 'n volksmoord verkeer of 'n revolusie wat 'n minderheid is om hulle self te verwyder van die konflik area en dan in 'n afgemerkte gebied. Want dis wat nou belangrik is. Hier word afgemerk en gesê, ons sê vir die Russiese joernaliste wat kom in daai tyd, hulle het hulle koördinate. Die Hollandse, die Sweedse, die Hongaarse joernaliste, Duitse joernaliste wat reeds hulle koördinate ontvang het om in ons gebied ontvang te word. Ons vat hom na daai grens toe en sê met sy kamera, hier is die boere, hier is die blankes in Suid-Afrika, hier is die mense, hier is die genocide, hier is die civil defense initiative, hier is die grens. Nou geld die wet, internasionale wet beskerming. Goed? Dis hoekom Zuma hulle vir Malema laat uitgaan het. Dis hoekom hulle BLF gestig het. ANC het nog altyd frontorganisasies gestig om iets te begin en om die vuilwerk te doen. En hy hou die mooi skoon gesit. Wat is die ontkenningsfase van die volksmoord? Dis hoekom die regering moet, want nou raak dit van 'n probleem. As sy weermag of polisie nou hier in hierdie gebied enigsins kom en iets ongehoord doen, dan vra ons in enige wêreld of hy gaan nou nie meer kan ontken in die volksmoord. Wat hy graag wil doen, dis hoekom het hulle die ICC bedank, International Criminal Court, is om nie vervolg te kom. Dit verander nog steeds die beginsel. Ek aanvaar, ek werk altyd met die worst-case scenario. Hulle gaan dit nie eens hanteer nie. Dis reg. Ek het korrek opgetree. My morele hooggrond is reg. My bloedtrefie het ek gegaan en gesê, wat moet ek jou betaal? Of Pieter Tief, ek sal nie saam met hom gery het nie, maar hy het 'n kooptransaksie. In die oorspronklike Bybelvertaling is daar twee broederskappe. Die een is wanneer jy 'n broederskap skep met iemand, dit mag jy nie doen. Moet ander dus om God grense te stel. Maar 'n transaksie fisies. Ek gaan koop 'n groen mielie wat gebraai is langs die pad. Jy gaan koop 'n pakkie chips by 'n indier op die straat toe. Dis 'n transaksie. Dis nie 'n transaksie van broederskap. Die broederskap een mag nie, die transaksie mag. So Pieter Dief gaan en hy koop en hy betaal. Selle toe God vir Moses gesê het, gaan na Farao toe. Sê vir hom jy soek, jou volk moet trek, my volk moet trek. Hy gaan nie na jou luister nie, maar gaan vra hom op teets. So dis reg.
Het is recht dat die VVK en ander ouens in die AVB gaan briewe rig het aan die nationale regering, aan die VN. Die VN moes 31 Mei teruggeantwoord het, wat hulle nie gedoen het nie. Dit is oké. Okay. Dit gee ons net soveel meer politieke, morele hooggrond. Van ons voor hem toe sê, Jesus, ons het julle briewe gesê. Julle het ons eers geantwoord nie. Hier is die briewe. Hier is advokaat Paul Kreer se dikke boek wat hy geskryf het. Verstaan? Hier is alles. Fantasties. God het geweet, Farao gaan hier die land gee nie. Maar steeds moes Moses gaan vra. So elke, en ek wil dit ook net noem, hier is baie instanties en groepe wat een sekere mandaat vir hulself het. Ek weet vanaf dit ook sê. Laat julle nie altyd dink, dis verdeeldheid, omdat ek of ons Suid-Afrikaners nie deelneem in die project. Dit gaan nie oor niks met verdeeldheid te doen. Daar hou het een roeping, hy het een werk wat hy in hierdie legkaart moet doen. Hy moet sy blokkie gaan insit. Ons blokkie is het noodplan. Dis ons blokkie. Ek wil nie politiek betrokken raak nie, terwyl ek op die punt is ook, ek het vir Jan instructies gegeven, want ek begin nou kry van die ander organisaties, en ek lees gauw in inligtingsding, ek kan maar net my harre so. Ek begin agterkom, hulle sê gauw, ja, Suidlanders op die grond wil saamwerk met allemaal, maar die leiers wil nie. Nee, is nie waar nie. Dis wat nie waar nie. Ons het een stelsel, hoe ons saamwerk. Baie eenvoudig. Wanneer die AWB, Delta Groep, Commando Corps, noem dit wie ook al jy wil, met Jan wil praat, dan kan jy toestem by ons wat hy gaan kry, en ons sê van goed, jy kan praat, dan kan ons een ooreenkomst bereik na die dag. Nie voor die dag nie, want ons hele mandaat is in hoogplan. Dis ons werk, ek kan nie my tyd en aandag nou gaan spandeer om vir Geneva of vir een of ander internationale lichaam te gaan skryf, ek wil een stuk grond hê ergens. Dis nie my werk nie, hier is my werk. Ek concentreer al 20 jaar op het, en ek ken hom, en hy is opgerig, verstaan? So het niks met verdeeldheid te doen nie. So wat kan ons doen? Ons kan vir Delta, of vir Commando Corps, of vir Boerlegioen, of wie ook al kan ons sê, right manne, jy het gepraat met Jan, wat is die punte van ooreenkomst na die amptelike revolusie, na die volksmoord, wat hoekom ook, om ons Suidlanders teen vervolging te beskerm, want baie, nie allemaal nie, gewoon nie beskuldigings nie, maar baie van die kleine organisaties word hier die inligtingsdienste gebruik om ons mense te provoke, om te provokeer, uit te lok, en kort voorland, dan sit jy soos ma en die boere ma, binnen net jy. So geen ooreenkomst voor die tyd. Ons kan nou een ooreenkomst kry, vir na die dag. As ons een ooreenkomst bereik het met die organisatie, dan reik ons een certificaat van ooreenkomst uit, wat stipuleer, heel boop die certificaat staan, hierdie ooreenkomst is geldig van dat die amptelike revolusie of volksmoord in hierdie land plaasvind, en die volgende ooreenkomst, dit is in Delta, hierdie betrokke organisatie is bereik teenoor Suidlanders. Delta sal punt nummer 1, sal saam met Suidlanders onttrek of vlug uit Natal uit. Punt nummer 2, Delta sal die beveiliging doen op die konvooi, dis een ooreenkomst. Punt nummer 3, Delta sal praat met Suidlanders op radio's. Wat ook aan die punte van ooreenkomst is, word op die certificaat van ooreenkomst gestipuleer, so dat wanneer die groep morgen een bom gaan plant, hulle nie sê by wyse van associatie, hoor nie, maar Suidlanders is samerai ons, maar dis wat hulle met my probeer het met maak, en ek was amper daar, en teder die polisman het recht het gesê, ons soek vir Woestag maar, dit was sy woord. Dankie Vader dat hulle vir net 1,000,000% moes jok, want ek het van die ding geweet soveel as wat hierdie waterbottelkie het. En ek was amper het moeilik. En daar het ek gesien, associatie. Hulle het nou gesien, hulle kan my nie uitklok door onwettige ou wapenkies my aan te bied, goed, ek van die verdaai goed nie. Nou kom hulle, en hulle bring een ou in hierdie vergadering, wat in een organisatie is, wat hom uitklok, hy gaan vang iets aan, oor nie maar uit hier gesit. Nee, julle agbare Jesus certificaat van ooreenkomst, is hy Delta, ja, maar jy werk maar saam met Delta, nee, ja, hier is ons ooreenkomst. Nadat die revolusie in die land uitbreek, of een volksmoord, hier is ons punte van die land, hulle gaan eers uit pad afbreek. Ek sê nou of julle gaan wees aan. Verstaan? So, wil ons saamwerk? Ja, maar ons het een stelsel in plek. En die stelsel is eenvoudig. Dit gaan dier die structure, Jan kry toestemming, hy gaan sien, dit word op skrift gestel, alles op notiele, en dan uit die notiele uit, word die punte van ooreenkomst gestuur vir HK, vir goedkeuring, want ek weet wat die inligtingsoutjie vir my gesê het, of vir ou van
van waar ook al, in Noord-Transvaal of in die Kaap, en ek weet, hierdie punt is een sensitieve punt, hierdie punt kan my mense, nou moet ek julle beskerm teer vervolg. Voorintoe moet ons beskerm teen een moordaanslag. Nou is het vervolg. En dis waarvoor ons nou. Ek julle net beskerm, deur dit. Niks te doen met eie ef en eie mishoop nie. Dis twaalf. Ref nou. Het was nooit my kees om my leie te lees. En excuus, terwijl ek het sê, ek sal graag nadat die 4-2 wapen nie een leie wil wees. Ek sal graag op een plaas wil gaan sê in een 4-2. Maar ek gaan my werk doen tot hy 4-2 wapen. Gustav, is daar enige ontwikkeling van dienende lede van die politie of die lede van kaps? Ja, baie. Wat ons baie kry by hulle is, hulle sal een persoon identificeer wat hulle verteenwoordig. Hulle het een groep hier Durban en hulle ookie. Hulle sal van my laat weet of iemand sê of vir Jan sê, weet jy wat, daai ookie is die ookie wat ons oor in oor is in die vergadering. Hy kom hier naartoe en hy luister en hy weet alles en alles en hy gaan terug en hulle hou hulle politie vergadering hier. Of wat ook al, ja, nee, maar ja. Nog vraag? Sorry, Gustav, you spoke about secret weapons being supplied by the Russians and the English and so on. According to the prophecies, ja. According to the prophecies? Ja. According to the prophecies, sorry. Yeah, I'm sorry. Ja. But what I can say is the ammunition, the projectile and ammunition, you remember that boat that were here in yes. Durban? Yeah. It was all in the newspapers? On its way to Zimbabwe. It's go around, they offloaded it in Luanda, in Angola, and from there to Zimbabwe. Ah. And there's a lot of weapons being sent from China direct into Zimbabwe. You mentioned that these were high level weapons. I don't. RPGs. RPGs. It's the first time, it is the first time that I hear. Yeah. I'm still half the boss. Yeah. The whole logistics of fun. Very impressive. Yeah. What can a person do? Do you work from Russia? Help? So that the actual terrorist aid help. Ja, dit is een goeie vraag, maar is een gevaarlike vraag. Want as ek het, kan ek jou nie regtig sê, ja ek het. En ek kan jou eintlik nie sê, ja ek het nie, want dan gaan mense nuuskierig wees. Daar is goedgesinde mense in die buite, as ek om so vir jou kan. Ja, daar is goedgesinde mense. En, soos ek wat dan nog geen lid van julle is nie, en ek het sekere dinge wat ek kan doen. Ja. Want ek stel belang in soeits. Hoe gaan jy daarmee te werk? Jan wat my in die woord gestel het, is julle provinsiale leier. Hy is die leier van die hele Suid-Natal. Hy het dan nou verteenwoordigers in elke woongebied, is daar streeksleiers, groepleiers. So, jy gaan na Jan toe, hy sê vir jou, daar is jou oukie wat in jou area is. As jy een probleem met daai oukie het, ek is baie vriendelik met julle, maar ek is baie kwaai met my leiers. So as jy goeie diens kry, sê jy vir Jan, luister, hierdie ou van ons is skerp, hy het goeie diens, ek het goeie terugvoer. Daar is die man, ek wil vir julle eerlik sê, julle het 'n goeie provinsiale leier, maak nie 'n fout. Hy is baie deeglik, hy het gister 'n aanbieding vir my gegee, al sy papierwerk, al sy koeverte, alles wat hy opgerig het, die stelsel, baie goed, ek is baie goed. Die mense wat nie weet van julle nie, het baie wanindruk van hulle. Ja. Is dit omdat julle so low profile hou? Weet jy, ek sal nie sê, ons hou regtig 'n low profile. Ek weet, ons het 'n webwerf wat 4,000-6,000 besoeke per dag kry. Wanneer dit besig raak, soos met Mandela se dood, of Malema wat klomp goed in die brand steek, dan gaan dit tot 300,000 per dag besoeke. En daai webwerf is al vir 10-15 jaar in die lewe wat hy bestaan. So, ja, wat gebeur is hierdie establishment, ons moet dit altyd onthou, ons sit met 'n establishment wat ook lyk soos ons, dis die ouens wat ons gekry het waar ons is, with respect. En ons sit nog steeds met daai ouens in sleutelposisies, verstaan jy? So, sleutelposisies soos Naspers, Volksblad, Koerant, Citizen, almal. So die bietjie publisiteit wat ons 10 jaar terug gekry het, was waar ek vir vrouens sê, gaan hier is ons teelkamp.
Dis op een voorblad van een Koran. Ja, verstaan jy? Aan een voorblad, die journaliste van Holland was nog hier toe die voorblad verskyn. Toe sê ek met die Hitler hoekie en een snorkie. Verstaan jy? Ja, toe sê die Hollandse journaliste of my, Jezus, in Europa sal hulle dit nie doen, hulle sal vir jou soen, jy sal alles, hulle sal die Koran kaal uitdruk, maar nie hier nie. En jy sê altyd in die financiële positie, ja. Om so, want ek weet, dis Kasper, dis een miljard, dis een biljoen dollar maatskappy. Verstaan jy? So die biekie wat jy gekry het was hierdie Hitler, teelkampe, en onmiddellik die biekie ouwens wat dit gesien het, wat is het omskeer, ek moet sê nie, dit is al moeer, verstaan jy? En dit is die gevecht wat ons vecht, jy moet dit onthou, hier is die gevecht wat gevecht, so ek verstaan hulle, ek sê te kwaad vir hulle nie, it's the name of the game, hy gaan nie vir my sê, oor nie, jy wil nou een patriotische regering hê, en jy wil weer Godse heerskappy hier herstel, en jy wil weer die goudse dividende in die hospitale instoot, en dat jy weer gratis kan hospitaal toe gaan, dit wil hy nie hê nie, jy wil die hospitaalse geld hê. Verstaan, gaan kyk wie sê eienaars van al die private hospitale in Suid-Afrika. Verstaan, so, dis die geveg. Maar dis ook omdat ek vir julle onder andere vroeger gesê, lees die webwerf, want dan kry jy hierdie opleiding, waar jy begin ingeskerp raak, en jy begin agter die kap van die wêreld, en die wêreld is besig om te begin sien. Infowars in Amerika, daar is klomp mediums in Europa, soos ek sê, Gert Wilders tekste oppositie nou in Holland. Froyke Petri, die beste seun die Tweede Wêreldoorlog. Marie Le Pen, die sterkste oppositiepartij in Frankrijk, 36%. Oostenrijk word nou regeer deur regsers. As ek reg is, Hongarije definitief, Pole, en ek dink nou Tsjechoslowakije, Tsjechoslowakije, een van daai het nou ook een kans om deur regse behoudende, nie nazies nie, dis die gevecht wat hulle ver. Die oomblik wat ek sê, ek is vir julle, dan is ek een racist. Hoe teenstrijdig is dit? In die wereld maak hulle voorsiening vir die verteenwoordiging van minderhede. Hoe moet ek een minderheid verteenwoordig? Die oomblik wat ek sê, hier is my minderheid, dan is ek een racist. En dan is ek een nazi. Maar ek verstaan hulle, want that's the name of the game. Maar dit is tyd dat julle hulle verstaan en nie meer een rat voor die oog gedraai. Hulle sê, nee. Ek vat het nou van wie dit. En jy het vandag self gekom en self op onderzoek. En dit het nog altyd gebeur. Ek het so baie gekry, dat mense in een vergadering kom en sê, yes, ek moes my ma en pa en amal gebring het, want dis nie wat ek gedink het. Ek het gedink, hier gaan die hele gaan rolas uitplik en sê, ek gaan over hier heen. Ja, ek het gedink, jy gaan van jou kaart geval, jy weet. Ja, ja. Jy weet, toe ek in Potchefstroom, jy was daar, jy sê, daar gaan die groot AWB, jy sê, een ou in sy kaart en een ou wat hem volk, en ek soos, wat die hel gaan aan met die Afrikaners, jy weet? Ja, so weet jy wat, ja. Dis die prentjie wat hulle voorstel, is een belaglike, ou prentjie, pathetisch, dom. Ja. En dit is die waarheid, al hardloop die leuen, hoe snel die waarheid achterhaal om wil. En dis wat besig is om te doen. Ek sê jou vertel, een van die artikels wat hulle van my geskryf het, die smeerartikel, verskrikkelijk. Was ek baie mismoedig die sondagoggend toe ek die artikels het op. Dis nou verby met my. My roeping, alles. En snaaks genoeg een ou bel my, van die rapport op, van die Koran. En hy sê, my gaan jy nie sê wie ek is, maar ek gaan jou sê, ek werk hier by rapport. En ek wil vir jou sê, dis die meeste belangstelling in een artikel wat rapport, ek weet nie hoe lang tyd, gehad. En ek wil nog een ding vir jou sê. 95% is aan jou kant. Hierdie ouwe sit met hulle hande en hulle haare, hulle het gedog hulle veel van die tafel af met hierdie smeerveld. En dit was totaal nie voorgestelde reaksie. Hulle weet nou nie meer wat hulle doen. En dis omdat jy hier kom sit, dis omdat ek vir amper 20 jaar hierdie vergadering sit. En die vergadering wat ek hier hou, is manne wat was nou nie, is nie meer hier. Ouwens wat lang kom, meneer Meijer wat lang kom, julle provinsiale leier wat al 10, hoeveel jare kom, sal vir jou sê, die vergadering wat ek vandag hier hou, het ek nog nie dit verhaal van 10 jaar. Nog niks. En dan leer mense jou ken. En mense weet waar ek bly, en hulle kom keier daar, en soos jy my hier sien, gaan jy my by my huis op. Ek het nie iets anders as jy die deur. Jy kan maar enige dag, ja. Verstaan. So, en so begin die waarheid. Gelei by die huisgegeven. Hoe sê jy? Gelei by die huisgegeven. As dit nie was,
vir daai leiding. Jy het twee stories gehad. Het ek lankal opgegee. Het ek lankal opgegee. Want ek wil dit reg iets. Ja, want dan maak die aanslag is nie jou maat. Ja, my vrou het gister verjaar. Ja, en jy gee al die tyd op om jou pasie en en jy kom by 'n vergadering was daar 3 mense. Kom jy by 'n vergadering, onthou ek praat van 10, 15 jaar gelede. 15 jaar gelede het ek by 3 mense, 2 mense, 1 mense. Dan kom die boeremagdom ding nog in 2001. Toe skrik die mense eers. Toe het ek weer een in 'n huis, twee in 'n huis, drie in 'n huis. Maar weet jy wat? En dis net die gees wat my laat verwar het. Nie geen deur vir my. Daai 3 mense sien wat jy sien ja. En dit is worth it. As jy if you say one soul, it's worth it. Exactly. Nou dat jy dit sê eendag, wag, wat was die vraag gewees? Ja. Iemand vra vir my in 'n vergadering. Nee, ek sê in die vergadering sê ek iemand vra my is die moeite werd, want ek het alles verloor op 'n stadium wat ek gehad het. Ek het 'n groot lorry besig gekry, alles. Want jy kan nie dit doen deeltyds nie. Nie wat ek kan dit nie doen. En ek het dit deeltyds daai tyds gedoen en ek het daai prys betaal, daai penalty. Toe sê die persoon vir is dit ja, dit is dit. Is dit die moeite werd? Want dit was toe die koerant op. Toe sê is dit die moeite werd? Nee, ja, dit is 'n persoon. Toe sê ek, weet jy as ek een lewe red, as ek een lewe is my lorries en my besigheid meer werd as 'n lewe? Antwoord my daai vraag. Toe sê almal nee. 'n Lewe is meer werd. My broer is dood op die grens. My pa het ek 'n leeftyd lank gehoor. My pa het 'n paar plaas. Hy het gesê ek sal alles vandag gee. As my seun deur daai deur kan instap. Alles wat hy het. So alles wat ek gehad het is nie weeg opweegbaar teen 'n mens se lewe. Toe staan 'n ou tannie op. Toe sê sy my kind, jy gaan nie een lewe red nie, jy gaan duisend. Sal ek nooit doen. Dit is reg. So, nog vra? Daar sê baie dankie julle, dankie Jan, waar's jy? Jy's nog nie. Dis dit het ek hom ook moeg gepraat. Laat as dit nou by die saal gepraat. Ek het dan nie. Laat ons begin half 2. Hi, I'm here.